Welkom van my kant af, dat julle hier is. Ek het gisteraan die voorbeeld gebruik by die leiers en gesê, noodplan kan die beste plan of enige plan wat jy wil uitvoer met mense waarvan 'n noodplan 1 is, kan die beste noodplan kan jy op die aardbol hier op die tafel neersit, maar as daar nie mense is om hom uit te voer, beteken hy die papier wat op hom is. As hy niks werk. So van vir daai rede sê ek vir julle dankie, want op die einde van die dag sal julle die mense wees wat 'n noodplan tot werking kan laat kom. Dit het oom Johan vanoggend in sy opening het hy vir ons ook gesê dat 'n mens moenie hoop noodwendig op hulp elders nie. Wat ons wel weet ook is dat onder andere die voorbeeld wat oom Johan gebruik het van die klein landjie Israel daar, op die einde van die dag weet die ou wie se tanks ry daar rond en ons weet wie se nukes en kernbomme is vir hulle gegee. So op die einde van die dag is Suidlanders se hoop nie op Amerika of Duitsland of enige ander land behalwe op God nie. Dis waar my vertroue is en ek hoop en glo en vertrou dat dit by u ook die geval sal wees. Maar daarmee saam weet ek ook dat die Vader, omdat jou hoop op hom is en hy vir jou die enigste uitkoms is, gee hy partykeer mense in jou lewe soos julle wat hier is, gee hy miskien 'n land om in sy profesie tot vervulling te bring. So ja, dit is baie belangrik dat ons net daai gedeelte ook reg verstaan, is dat dat ons hoop en vertroue moet op God wees, maar ons moet ook raak sien wanneer hy instrumente en mense stuur om vir jou. Ons het dit hier die Bybel heen gesien, die volk Israel wat deur die woestyn getrek het, party volke het hulle gehelp, party nie. Dawid, koning Dawid, wat 'n oogappel van die Vader was, as jy sy geskiedenis mooi gaan lees, sal jy sien daar waar hy spilonke weggekruip het, het hy by tye saam met die Egiptenare oorlog gemaak. Gaan lees sy geskiedenis. So het hy sy hoop op daai stadium op Egipte gesit? Nee. Sit Suidlanders ons hoop op Amerika of op Duitsland? Nee. Maar Dawid het sy hoop op God gestel en op die einde van die dag het God tot Egiptenare op 'n gegewe oomblik in sy lewe gebruik om hom na die volgende klip te vat op sy weg na koningskap toe. En nog iets interessant wat ek net wil by aanvul, is oom Johan het vanoggend gesê, ons moet onthou, en ek verstaan, ek het aanvanklik toe hy eers net sê, liewe Jesus, kom nie, toe dacht ek, jy oom Johan, waar gaan ons nou heen? Ek het so bekommerd geraak toe hy tweede keer sê, liewe Jesus, kom nie, toe dacht ek, waar gaan ons nou heen? En toe sê hy, Jesus kom, bedoelende, en ek verstaan het 100%, toe hy hier weg is, was hy eintlik in 'n sekere opsig gekneg van die mense, hy die voete gewas. Hy was, en ek wil dit vandag vir julle sê, van ons leierskap se kant af, wil ek praat, en namens die leierskap, is dit wat ek verwag, is om knegte te wees, is om tot diens te wees van ons volk, tot diens, nie verhoog in 'n verhoogde posisie. Ja, ons moet ter wille van die orde van God, moet ons dinge ordelik doen, soos wat Gary vir ons baie mooi uiteengelê het vanoggend hier, dis hoe jy dit doen. Ons dien 'n God van orde en ons doen dinge ordelik. Maar Johanna Brandt het 'n baie interessante gesig gesien. Sy het gesien dat die Vader gaan die wat hulle self verneder in hierdie land, sy, dit was 'n profesie op toepassing van ons, die wat hulle self verhoog, gaan hy verneder. En die wat hulle self verneder, gaan hy verhoog. En dis dieselfde konsep wat met sy eie seun die geval was. Hy het hom eers verneder, of hy het homself laat verneder. Hy het die voete gewas van mense. Hy was tot diens. Watter groter diens wil jy hê as om jou lewe? Die woord sê vir ons, daar's geen groter liefde as die een wat sy lewe vir sy naaste gee nie. En watter groter knegskap het hy nie beoefen om sy lewe vir ons te gegee het nie. Maar hy kom terug as 'n koning. Hy het hom bewys as diens tot 'n volk. Hy het hom bewys en dit is wat ons het te veel leiers in die verlede, en daarmee sê ek sommer saam, ek wil nie 'n leier wees. Ek sê altyd as die vuurkleur wapper, dan wil ek graag ergens in die bos, wat ek baie lief vir die bos was. Sal ek bly wees as ek 'n plaasie het, en gaan sit en kyk hoe die visvangertjies visse vang in die rivier. So ek het nie daai begeerte nie, ek het wel 'n roeping,
wat vir my baie, soos die Engelse sal sê, sekerheid is, baie kosbaar is, wat ek sal uitvoer, so ver as wat die Vader my die genade skenk om dit te doen. Maar ek wil net vir die leiers sê, wees nederig, wees diensknegte van hierdie volk, sonder om die orde prys te gee, want dit is een baie fyn lyn, hè? Die disciples het ook nie disrespectvol gepraat teenoor Christus, al was hy op daai stadium die een wat die voete gewas het, was dit altyd soos 'n baie interessante kombinasie. Maar as sal 'n dag kom, wanneer die volk sal weet, daar's diegene, daar's Jan of daar's daai mense wat hulle self gegee het, en dan dink ek is dit die leiers wat die volk graag sal wil hê wanneer die vierkleur wapper. Mense wat bereid was om te gee, en dan sal die Vader die wat hulle verneder het, verhoog. Nee, dis dan net so 'n bietjie agtergrond en aansluitend by die diens vanoggend van oom Johan. Vandag gaan ek 'n bietjie vir julle meer uit 'n inligtingsoogpunt uit 'n bietjie 'n internasionale prentjie skets. Dis belangrik om die groter prentjie in te sien, want die groter prentjie, as jy kennis dra, dit is logies, jy weet, as jy hier is en jy weet nie, daar waar jy nie kan sien nie, is 200 booswigte, of daar is 200 leeuws, kom ons sê, as 200 leeuws, wat ons hier kan sien nie, dan gaan jy salig onbewus, gaan jy hier afstap en saam met jou vroukie die mooie natuur bewonder. Maar as jy weet, daar is 200 leeuws, gaan jy verseker nie, soos dit stap nie. Nou, dit is die selle, en wat belangrik is, is dat ons, laat ons die prentjie wat homself kan voordoen, so goed as moontlik sien. Want hoe beter jou inligting is, gebaseer uit feitelike inligting, profeties, Suidlander se boodskap is altyd 'n kombinasie van Bybel, Bybelkennis, Bybelprofesieë, moderne profesieë en die realiteit. Dit is waaruit ons prentjie gebou word, né? Nee? Gaan ons foute maak? Ja, verseker. Nou die dag sê iemand, ja, hulle het gesê, as dit gebeur, om siener het dit gesê, siener, dit is nie waar nie, dit het toe nie gebeur nie. Toe sê ek vir hom, sê vir my, die Bybelse profesie is hulle waar? Ja nie, hulle is waar. Okay. Hoeveel mense het al openbaring verkeerd geïnterpreteer? Hoeveel mense? Sê jy dan die Bybel is nou, eintlik gaat nie meer iets werk nie? Nee, die fout lê by ons. Ons maak die verkeerde interpretaties. Nie die profeet nie, né? Die woord sê vir ons, aan die uitkomst van profeetse profesie sal jy weet of hy een is. Nou ja, ons weet oom Niklaas het 600-700 gehad, waarvan honderde nou al in vervinnig om het. Onlangs is wat hy vinnig kan noem, is die regse groei in Europa, het hy gesê, daar gaan 'n geweldige regse groei plaasvind. Teen alle verwagting het gehaal verrassend gebeur, wat precies so gebeur het. Waar die regse 5 en 6 en 7 jaar terug was Marie Le Pen 4%. Van die verregse politieke party in Frankryk. Vandag is sy 36% die amptelike oppositie. Geert Wilders, hulle was 1 en 2%, vandag is hy die amptelike oppositie in Holland, die verregse party. Die AFD, die amptelike oppositie in Duitsland, volgens opnames nou. In Oost-Duitsland, sê die opnames, is die AFD, die verregse party, tans die sterkste in Oost-Duitsland. In Oost-Dresden en daai die gebiede waar ons die optogte sien in die protes van Bageda en al die organisaties. So sien ons Viktor Orban, wat 70% gewen het in sy laaste verkiesing, wat regse is. In die wêreld so 'n verregse. Want hulle het die paradigma geskuif. As jy gepraat het van konservatief 40 jaar terug, dan daai konservatief is vandag verregs. Sien julle hoe dit hom geskuif, né? Nee? 40 jaar terug kon jy gesê, nee, ek is 'n nasionalis en ek is 'n patriot en ek haat nie ander nasies nie. Maar ek is lief vir my eie en ek glo daar is 'n grens tussen my en ander, dan was dit konservatief. Vandag is dit verregs. Vandag is dit nuwe nasie. So ons moet nie toelaat dat hierdie globalistiese nuwe liberale wêreldorde ons wat konservatief is ook mislei en ons aankla, want daar's 'n doel hoekom hulle daai paradigma geskuif het. Want hulle het 'n etiket van nazisme geskets. En nou, enige ou wat konservatief is, en baie ver van om iemand in 'n gaskamer of in 'n holocaust of in 'n konsentrasiekamp soos in 1900 hier by ons. Regtig, ek is konservatief, maar ek is baie ver van om iemand dood te maak, oor ek nie van hom hou nie. Regtig. Hy moet net nie my vrou kom verkrag en my mense kom doodmaak nie. Dan gaan ek tussenbei, dan gaan dit nou anders te raak, né? Heeltemal geregverdig.
Maar ons moet voorzichtig wees, want dis die liberale globalistische techniek en tactiek om jou van conservatisme te beroof. Want die oomblik wat jy dink conservatief, dan dink jy ook Holocaust, concentratiekamp, radicaal, haat alle andere nasies. En dit wil ons mos hier nie regtig wees nie. Ons van die ander nasies, ek wil die ander nasies haat nie. Ek sê lief vir my eie. En ek het die volste reg nog op hierdie stadium om 'n minderhede te verteenwoordig volgens die wêreldse se insettinge of wat ook al hulle het. Maar ja, ek noem maar net so 'n paar dinge, want dit is die breinspoeling wat oor dekades plaasvind. So 40 jaar later, waar jy conservatief was en goed aanvaarbaar was, is daar nie meer conservatief, bestaan nou nie meer nie. Dis nou ver rechts, en binnen die eerste sin is jy iets sê wat vir jou naaste of vir jou volksgenoot is, dan is jy supremacist. Dan is jy skielike supremacist. Moenie julle laat aanklaan nie. Ek het nou dag met 'n journalist, André sê my die videoetjie gekyk, waar ek vir 'n journalist gesê het, jy weet hoe hy my wil aankla van apartheid. Toe sê ek, okay, have you ever taken a black woman that's in labor? Have you taken her 12 o'clock at night to hospital? Did you ever do it? No, why are you asking? Ek sê, I did. Did you take blacks that were fighting on a Friday afternoon or late night, 12 o'clock, 2 o'clock in the morning, that you see is going to bleed himself to death? Did you take him that time in the morning to a doctor to be rescued, to be saved? No, I did. Never accuse me again in terms of apartheid. I did more for the blacks than you have ever done in your life for them. Ek het meer vir swartes gedoen in my lewe as enige liberale journalist wat my kom aankla. So jy kla my nie aan nie. In times where the blacks get a 360 average salary in South Africa, the rest of the Africa continent get 60 rands per month average. When America asks $15,000 to do a heart transplant for a black guy, South Africa did $2,000 per year for free for black guys. So please stop accusing me of anything. Okay. Ek sê net vir julle daai, dat ons net begin uitbeweeg uit daai skuldige. Ons sien dat dit vir ons gesê, die boervolk het niks om oorskuldig te voel. So ek wil net dit duidelik hê, want daarna het die Broederbond ouens instruksies gegee, gaan nie sê wie of wat nie, om ook sienerboeke te skryf, wat die Doringbos, die globalistiese narratief, beter sal pas, wat hom sal pas, dat wanneer die vier keer sou wapper gaan, hulle sê, die globalist gaan sê, hierdie liberale globalistiese regering, eintlik die ouens wat ons in 92 oortuig het om so of so te stem, dieselfde ouens wat vir ons gesê het, dit gaan 'n pragtige land hierdie wees, wat nou kla oor hierdie pragtige land, nê, dieselfdes, wat nie ideologies vir ons op 'n beter pad ooit gaan sit nie. Want dit bly 'n globalistiese liberale denkrigting wat nooit gaan werk nie. God het grense tussen nasies ingestel. Dan is daar vrede tussen nasies. Dan sê die Bybel, sal jy uitleen aan ander en jy sal self nie hoef te leen nie. Daar waar die Bybel sê, mag jy skoene voete nie onder dieselfde tafel as hy inskop nie, mag jy 'n transaksie met hom hê. Daar's twee transaksiewoorde in die Hebreeus. Net vir interessantheid, staat vir die Gees op 'n tydjie lei. Maar daar's twee transaksiebetekenisse. Die een is, en dit het advokaat Paul Creer, wat nou oorlede is van kanker, nê, 'n regsgeleerde, het vir my dit eendag gedeel. Toe sê daar's twee betekenisse. Die een is 'n fisiese transaksie. Ek koop hierdie waterbottel by 'n swart langsiepad. Dis 'n besigheidstransaksie. Daar is nie iets verkeerd nie. Die transaksie wat die woord sê verkeerd is, is wanneer jy 'n broederskapstransaksie met hom aangaan. So ek kan met 'n swarte oor 'n grens, kan ons goeie buurmanskap voer, ek kan vir hom sê, as my boer jou beeste steel, dan gee ek my boer vir jou. En as jou boer my beeste steel, dan gee jy hom vir my. Dan maak ons maar al twee voordele, en dan gaan niemand iemand se beeste steel op die grens nie. Al twee kante toe. Ons is mos regverdig. So met ander woorde, dit is belangrik om te besef dat
die boek wat geskryf is, het oom Boy Moesman gesê, vir oom Haasbroek, dat een man van Mosselbaai. En daarin is wonderlik eintlik baie getuienisse rondom dit, die kerk waar hierdie dokumente in die argief toegesluit was, of nie toegesluit, verberg of gebere was, het afgebrand. En toe my skoonpa begin met die navorsing, toe het alles in die plek afgebrand, behalwe sieners en gesigte. So daar is baie wonderwerke rondom dit, maar ek wil nie die hele dag met dit in beslag neem nie. My skoonpa het bijvoorbeeld nog nie eens die gesigte geken nie. Hy was 'n journalist by die Burger, dink ek, op die sportafdeling. Pere wat hardloop en rugby spelers en sportafdeling. En toe het hy eendag in 'n journalist vergadering gesit, toe gee die redakteur aan 'n ander journalist die opdrag en sê, gaan skryf oor 'n profeet. Sê nou maar, het was een of ander profeet wat iets gesê het, 'n swart of 'n indier profeet of iets, en hy moet 'n artikeltjie oor het skryf. En toe besef, toe dink hy maar, hy het eendag gehoor van die siener, en siener is dan 'n boereprofeet, en dalk moet hy oor hom gaan bietjie uitvind. En toe het hy bedank, en hy is Mosselbaai toe, en nadat hy daar gebly het, het hy eers die gesigte gaan kry. En dis hoe profesie werk. Die profesie sê vir jou, die 100 jaar terug sê oom siener, vlugtelinge van Noord-Afrika en die Midde-Ooste gaan 'n georganiseerde opmars hou in Europa in. 100 jaar terug. En is baie beskrywend. Dis nie dat iemand vlug. Jy kan 'n kwai reiskoot vat. Ek kan môre sê ek dink Zimbabwe gaan vlug Suid-Afrika toe. En dan is nie 'n profesie nie. Die kans dat dit in die volgende 100 jaar gebeur is goed. Maar om dan detail te gee dat Noord-Afrika en Midde-Ooste gaan 'n georganiseerde opmars hou in Europa in. Ons sien dit voor ons oor. Noord-Afrika by Spanje, Italië en al die plekke wat hulle probeer, nou word hulle gekeer by Italië, wat ook 'n regse regering Matthew Salvini gekry het. So ons sien die een gesig na die ander. Ek noem maar sommer 'n paar nou. Toe voor Trump verkies is, toe skryf my dogter eksamen in, ek weet nie of ek dit al vir julle vertel het nie, toe sê die by die eksamenlokaal, toe redeneer die klomp matrikulante nou oor wie gaan wen. Toe sê hulle nou 90% sê nie Hillary Clinton gaan wen. En Christine sê vir hulle, nee, Trump gaan wen. En die examinator waar daar staan, 'n ouerige oomie, stap na toe, hy sê, hoorie, ek hoor wat jy sê, maar die manier hoe jy het sê, jy klink so seker van jou saak, hoekom klink jy so seker? Excuse toch, toe sê sy, maar, sien jy dit so gesê? Toe sê, het hy erg so gesê? Sy sê, ja. Hy het gesê, die klein wit sientjie van die leisels oor by die swart sientjie. Nee, wit dogtertjie nie, 'n sientjie. Ek het nie so lang gedink nie. En 3 dae na daai gesprek, toe kom Trump in. Nou, dis profeties om 100 jaar terug te sê, die swart sientjie wat die witrug osse regeer, dis Amerika, hy die wit sientjie van die leisels by hom hoor. Interessant, hè? Baie mooi gesig eintlik, maar die gesig is weier as dit. Hy praat van die hele oorlog in die Midde-Ooste en dan sê hy, Rusland kom by Sirië, kom die rooi bil, kom in. Presies wat gebeur het. Rusland het in Sirië betrokke gepraat. Toe het Rusland die eerste keer. Hy het baie gepraat oor Irak en gesê, hy sê tevrede nie in Libië, hy het so ietsie gesê, maar in Sirië, toe kom die rooi wil in, toe. So net om 'n paar vir julle vinnig, want die woord sê vir my, aan die uitkomst van 'n gesig, toets jy om. So, ons gaan nie vandag 'n siener vergadering maak nie, ek gaan na die feite, gaan ek vir julle wys, maar ek gaan interessantheids onthalwe, gaan ek van sy gesigte inbring, en dan gaan jy dink, wow, dit is interessant. Want op die einde van die dag het ons nog nooit oom Siener, Johanna Brand, Roger Thiel se gesigte as handleidings gebruik nie, maar wel as riglyne. Wel as 'n riglyn. Anders moet ek die profesie maar weggooi. En dan moet ek sê die Bybel het vir my gejok toe hy gesê het ek sal altyd voor ek met my kinders in gerig tree, sal ek profete stuur alvorens ek in gerig met hulle gaan. Want dan is daai belofte nie nagekom nie. Want ons is nou op die punt om in 'n gerig te gaan. En kan ons nie vandag van mekaar, Roger Thiel, wat ek noem altyd in 'n taalprofeet, wat van Amerika afgekom het en hier by julle mos in 'n tent, 1994 sy aanbieding gehou het. Hy het op 'n stadium gevra in sy aanbieding, how many prophecies do you people want? Weet julle wat sy eer en voorreg het ons, om te kan sê, ons het nie net een nie, ons het 'n handvol profesie en profete, wat God vergestuur het om ons te waarsku, om ons te help, om ons riglyne te gee, né? En onthou wat ek gesê het,
omdat ons sy insettinge en verordeninge verlaat het, omdat ons weggegaan het van God af, omdat ons, soos om Johan vanoggend gesê het, omdat ons die wereld begin aanhang het, en die wereldse se mentaliteit begin glo het, en werelds geraak het, en nie Gods geraak het nie, dis hoekom ons hier sit. Ons moet dit altyd onthou. Hierdie ding wat kom, is een strafgerig van God. Dis hoekom baie mense my baie keer sal verkwaal en sê, ons moet nou in opstand kom, ons moet nou gaan veg om die plase en. Dis een baie moeilike keuse, want dis Godse straf. En ek is baie versigtig, want die ou wat op die verkeerde tyd gaan opstand teen Godse straf, kan julle dink wat gaan met hom gebeur. Julle kan dink waar dit sal eindig. So ek glo, soos die Gees ons tot hiertoe geleid, allemaal van ons vandag, glo ek sal hy ons ook die dag lei, want daar sal een dag kom, wat hy vir ons sal sê dors. Dit kan ek vir nou al sê. Daai dag gaan kom, so seker is dit ek hier staan. Maar hy kom nog, hy is nie nou. Hier gaan nog eers een groot paar dinge gebeur, om een sifting, want onthou is daar 'n sifting op. Een ou sê nou dat vir my, Gustav, jy wil graag allemaal red. Hy sê, ja, wel, ek moet. Dit is soos ou Noag by die ark. Noag het nie die deur toegemaak, nie, gaan lees jou Bybel. God het die deur verseël. Noag sou nog oopgemaak het vir daai mense wat skree daar. Hy sou oopgemaak het. Maar God het die deur verseël. En hier's die keertjies. Daai sifting is gelukkig nie ons nie. Ons sal altyd werk met die mense wat die Vader gespaar het en nog hier het. Maar goed, om 'n goeie idee te kry van wat hier gaan afspeel, is het belangrijk dat ons een bietjie wereldgebeure ook na kyk, en dan bring dit ons dit na Suid-Afrika toe, want dit is belangrijk, soos ek nou gesê, die voorbeeld van daar is een klomp leeuws daar, as jy nie weet, jy gaan jy soen toe loop, onbewus, as jy weet, gaan jy nie. Nou die selle met ons noodplan en ons beweging en situasie in Natal, in Suid-Afrika, is, as jy nie die groot prentjie sien nie, of daar is 'n groter prentjie, kom ons skets hierdie prentjie nou as 'n waarskynlikheid, as jy nie die groter prentjie sien nie, dan sien jy die kleintjie, dan sien jy, wat is die kleintjie? Die kleintjie is, jy bly hier oor kan die rivier, en hier is nou 'n pad vandag toegemaak hier, en daar is 'n pad toegemaak daar, en jou prentjie is tans, en is reg daai prentjie, is nie moeilikheid nie, is luister, hoe veilig is ek, ek gaan nou maar hierdie grondpad vandag gebruik, so jy skik jou na daai klein prentjie, nee? Maar môre kom jy agter en die ouens begin praat, daai paaie bly nou half permanent toe, ons kan nie meer net iets sê vir jou of vir jou bure, luister, dit kom nou half naby aan ons, ons wil dalk net 'n bietjie weggaan van hierdie areaitjie af, dan gaan jy na 'n bietjie groter prentjie. Nou is dit belangrik om die groot prent te skets, want dit gaan jou begin beter toerus om 'n keuse te kan maak, 'n ingeligte keuse noem hulle dit, van hoe gaan jy optree nou vorentoe? Wat gaan jy in plek kry vir vorentoe? Want hoe kan vorentoe lyk? Nou kom ons gaan dit interessant, ek sê altyd, ek sê nie goeie kunstenaar nie, hoor, ek het gestaan wat hulle gesê, maar het daarom so'n bietjie vir, kom ons laat ons so'n bietjie weier, want hier nou sê nou maar Europa, daar gaan Europa, ok, hy is hier, nou maak hy so'n bietjie so, min of meer, en as het die Suezkanaal, so iets van die aard, ok, goed, so daar is China, jylle kan nou nie daar sien nie, nee, kan die meeste nou so sien, jylle sal my hoor as ek praat oor, ek sal dit sê al, so China is daar, en dan sit ons hier met Rusland is hier so, Rusland is hier, en kom ons sê nou maar Europa is min of meer hier so, die Europese Unie, argument van daarwe, en hierdie is Afrika, ok, goed, Afrika, goed, wat nou belangrik is, is ons moet een bietjie kyk na die heel groot prentjie, en dan gaan ons om afwerk na ons toe, na Suid-Afrika, hoe kan hierdie prentjie ons beïnvloed, hoe gaan hy ons beïnvloed, hoe goed is die kans dat hy ons gaan beïnvloed, en dan as jy daai bepaling akkuraat kan doen, so na as moontlik jy akkuraat kan wees, kan jy sinvolle en doeltreffende en effektiewe beplanning doen, en taktiese optrede neem. So nou gaan ons weg van die idee van om jou huis te beskerm, om 'n dorp te beskerm, want dit is nog, dan het ons om van hier af probeer werk, kom ons werk om van bo af, van internationaal af, en ek gaan 'n paar eenvoudige dinge noem,
Kom ons begin bijvoorbeeld. Kom ons kyk watter rolspelers gaan in Suid-Afrika wees in die toekomst. Oké, ik zal nou bij dit kom. Kom ons begin maar eerst bij die wereldtoestand tans, in termen van die derde wereldoorlog. World War 3. Oké, wie is daar, lees ons gereeld van die opbouw naar die derde wereldoorlog. Hierdie ding is gevaarlijk vir die. Gaan lees maar net op internet, druk net in World War 3, dan sal jy sien. En dan praat ons van breestroom media, conspiracy preachers, wat partij ons beskuldig van word. Allemaal van hulle gebruik maar die term wees daar redelijk gereeld. Wereldoorlog 3. Interessant, kom ons bring Siener in vir die interessantheid. Hy sê, wanneer ons die derde wereldoorlog sien, is hy reeds ver gevorder. Nee? So interessante opmerking nie, visioen, profesie wat hy gesê het. Kom ons kyk een bykie, wat is tans bezig in die wet? Is het een profesie wat dalk al bezig is om in vervulling te kom? Of glad nie? Verstaan, 10 jaar terug, sou hy ook gesê het, Midde-Ooste en Noord-Afrika vlug naar Europa. Daar was nie een teken van een vlugaksie, niks nie. 10 jaar later vandag, is dit elke dag op die nuus. Dit is sekerlik die grootste rede hoekom racisme in Europa opgetel het en so aard dat een paar lande, Polen en Hongarije en al die mense nou al rechtse regering sê. En Oostenryk en al die. So hy sê, wanneer ons die derde wereldoorlog sien, is hy reeds ver gevorder. Kom ons kyk of ons al een vordering sien. Want as ons nie sien nie, dan moet dit nog kom. As ons sien, dan weet ons, hier is een deel van sy profesie, wat daar in vervulling begin gaan. Een opbouw. Nou jylle sal sien, as jylle op internet ingaan, sal jylle sien die opbouw. Wat is opbouw in Engels? Build-up. The build-up to the Third World War. Okay. Elke tweede die wat jy lees, gaan jy dit lees. Okay. Maar kom ons kyk. Kom ons sê vir mekaar goed. Eerstens, ek gaan nou kom by wat vir Amerika belangrijk was, of is, nie was nie, is, ek sê was, omdat ek dink hy het nie in sy doel geslaag, met sy CIA-operaties in die lande waar hy Arabiese lengtes geloods het nie. Maar kom ons begin eerst hier en ons kyk na die opbouw. Nou, my kaart is nie so mooi nie, want hierdie Noordsee, Noorweegse see, kom so bykie in tot hier by Rusland, gaan hy so, maar los dit nou maar, dis nie een krisis nie. Finland, daar is Finland vir ons heel goe. Finland het die Amerikaners nou, hierdie jaar, juni maand, het hulle militaire basis daar oopgemaak. So goed, daar is Amerikaners, kom ons maak een kruisie daar, militaire basis Finland. Goed, net syd van Finland is Estonia. Daar is Estonia. Estonia het hy in oktober maand 2016 het die Amerikaners een opgradering, hulle het reeds een militaire basis in Estonia gehad, opgegradeer oktober maand 2016 en nou juni hierdie jaar 2018 weer opgegradeer, nee? So militaire basis in USA. Suid van Estonia is Latvia. Latvia, militaire basis in VSA. Lithuania, militaire basis van die VSA. Dan sit ons met Ukraine. Ukraine loop ontrind, die is so in min of meer. Ons weet klaar, die Russe het die, maar kom ons los eerst die Russe uit, kom ons werk net op die Amerikaanse kant. Crimea, wat die oostelike deel van Ukraine uitmaak, is nou dier die Russe geannexeer. Ons sal nou by hulle kom, maar die deel wat nie geannexeer is nie, is VSA, militaire basis in die oostelike dele, ach die westelike dele van Oekraïne. Net syd van die Oekraïne is Roemenië, hier het ek een vergeet, tussen Lithuanië, ek vergeet hem altyd, tussen Lithuanië en Oekraïne is Belarus, militaire basis. So daar is nie een land op die Russiese westgrens, wat die Amerikaners nie militaire basis opgerig het in die afgelopen 5 jaar nie. Opgerig het in die afgelopen 5 jaar nie. Suid van die Oekraïne is Roemenië. Roemenië het hulle tot $20 biljoen per vir hospitaal oprichting. Nou, jy rig nie hospitaal van $20 biljoen op om oefeninge te hou nie. Geloof my, definitief nie. Hospitale en militaire basis in Roemenië. Suid van Roemenië is Bulgarije. Bulgarije, militaire basis. So daar lê letterlik op die hele westgrens nie een land waar die Amerikaners nie een militaire basis het. Okay?
Dan praat ons nie van in Duitsland daar bo in die see die kernkoppe wat hulle nou die afgelaai het in Duitsland wat ook sprake gemaak het of opskuddings gemaak het in die Britse media nie. Ons praat nie van Pole, sy basisse in Pole nie. Ek kan in die hele Europa maar gaan nie. Ek het dan maar net op die grens. Die aanbieding vandag gaan nie hieroor nie. Ek wil net 'n breë konsep vorm om vir ons te begin wys. Hier's versekerde opbou na 'n groot storie tussen hierdie ouens. Ek dink as jy vir 'n seentjie hierdie kaart wys, gaan hy begin agterkom. Hier gaan moeilikheid kom tussen hierdie manne en hierdie ouens. OK. Verder het ons gesien met Libië. Hier's Libië. Het Amerika probeer deur Arabiese lente. Ek dink nie hy het nie 100% sukses gehad glad nie. Dit is 'n nog 'n 50-50. Hoewel op hierdie stadium lyk dit of hy weer gedestabiliseer gaan raak. Maar die punt is op in die noordelike deel van Afrika aangrensend tot die seeroute, die Strait van Gibraltar, Gibraltar is hierso. Ons het die Mediterrane See hierso. Ons het die Swart See daar. So ek gaan nou vir julle wys hoe belangrik, want dit gaan ons nou bietjie na Suid-Afrika toe bring. Hoe belangrik is hierdie seeroute vir die Amerikaners? Nou sê ek net my duim net, ek teken nou vir julle, hulle wou Libië vat. Hulle wou Egipte vat. Egipte het 'n Arabiese lente gehad 2 jaar gelede. So gedryf deur die CIA, ons almal weet dit. Jy kan so 'n bietjie navorsing gaan doen dan gaan jy op dit afkom. So duidelik want tussen Egipte aan Egipte se ooste kant lê die Suezkanaal wat die Indiese Oseaan verbind met die Oos-Mediterrane en dan uiteindelik die Atlantiese Oseaan. So met ander woorde, links van hom is Egipte. Daar was 'n Arabiese lente om beheer te kry deur die CIA. Regs van hom lê Saudi-Arabië. Saudi-Arabië weet ons is nog 'n bondgenoot tans van Amerika. Suid van hom is Jemen. Jemen bond Saudi-Arabië tans. Ons het 'n Arabiese lente daar gehad 2 jaar terug saam met Egipte. Daai tyd toe dit so Arabiese lentes was, onthou julle? Toe het ons die Arabiese lente Jemen ook gehad, maar duidelik het die Amerikaners hom nie gekry nie. Daarom gebruik hulle Saudi-Arabië om tans die aanval op Jemen om 'n positiewe regering te kry. Dan het hy sy Suezkanaal beskerm, want net noord van Saudi-Arabië is Israel. Israel, 'n bondgenoot van Amerika, hy lê noord van hom, op die see. So sien u hoe Amerika probeer om al die lande om die seeroute, want noord van Israel is Sirië, daar lê Sirië, weer eens die seeroute, almal om die see. Hierso lê Turkye, Turkye vry Amerika al dekades na, maar hy begin hom verloor. Turkye begin net sy hand uitglip. Hy glip Rusland se kant toe. Ons kan maar die uitspraak van Erdogan gaan kyk. Interessant sien hy dit gesê. 'n Turkse man steek 3 hooi middens in die brand. So ergens gaan 'n Turkse ou, dalk Erdogan, maak nie saak nie, ergens gaan hy 3 hooi middens wat klink vir my na ouens aan mekaar sit of wat ook al. Erdogan is 'n baie sentrale punt tans ten opsigte van Rusland, Amerika en dan nou China. Is 'n baie spil waarom die ding nou draai. Soos ek sê, ek is baie seker dat Amerika het Erdogan verloor, het Turkye verloor. Dan maak dit ook vir my sin nog vir interessantheid wat Siener gesê het. Hy het gesê dat Rusland loop in een nag deur of in Turkye in. So jy kan aflei sy gesig uit, dis nou profeties, interessant. Dit lyk of hy nie weerstand regtig is nie. Hy stap net in. Dit lyk nie of daar teenstand gaan wees. Nou ons sal eendag sien of dit so gebeur, dan sal ons weet of 'n profesie in vervulling gegaan het. Maar ons kan tans die vriendskap wat ontwikkel het tussen Erdogan en Rusland kan ons begin sien. Ons kan begin sien hy gaan dalk sê ek gaan nie teen jou skiet nie, stap maar net deur of wat ook al die geval is. Interessante uitlating wat Erdogan gemaak het so maand en 'n half gelede, toe hy gesê hulle sal hierdie seeroute toemaak in een dag se tyd. Nou kyk nou, Libië het Amerika probeer, Egipte het hy probeer, Jemen het hy probeer, Saudi-Arabië, Israel, Sirië, Turkye. Sien julle hoe bou hy homself rondom die seeroute? Want nou het hy daar op die oosgrens van Europa, het hy al hy militêre basisse binne in Europa, het hy baie militêre, gaan nie op dit alles nie, dan gaan ons baie tyd spandeer. Dit kan ek ook oor praat. Daar het hy militêre basisse, hier gaan sy militêre, hier wou hy graag beheer gehad het. Hierdie is nie vir hom 'n bedreiging in terme van sy seeroute nie. Hier is die bedreiging. Kan julle sien hoe hy hom opstel? Kan ons sien hoe hom sieners is dit eintlik klaar deels in vervulling begin gaan? Wanneer ons hierdie oorlog sien, is hy reeds ver gevorder.
Hoeveel Amerikaanse vliegdekskepe hard beweeg in die Swartsee in die Mediterrane rond? Poetin het nou die dag tussen 1 September en 19 September en 26 September, nou, 2 weke gelede, het hy een vaarverbod geplaas op die hele Oost-Mediterraanse see, waar hy letterlijk gesê het, niemand beweeg nou daar nie vir 7 dae, einde van die story. So jy kan klaar sien die beheer, die geveg om hierdie see route hierso. Dis hoekom Syrië het Rusland ingekom, dis hoekom Jemen het Rusland ingekom in China, waar hulle die partij teenoor die Amerikaanse CIA, noem het nou maar, ouens wat hulle gebruik en aanwend, rebelle groepe, dis maar hoe die ouens te doen, het hulle hier, het Amerika nie geslaag nie, so duidelijk het Amerika een seeroute probleem. Interessant wat hom siener vir ons sê, hy sê met die eerste aanval, wanneer die ding rechtig hewig raak, retireer die Amerikaners. Hulle retireer, en dan gaan herorganiseer hulle, en dan kry hulle die Russe, dan is die Russe alweer die hele Europa. Dis nou siener, ons gaan nou eendag sien as ons leef, die van ons wat leef, om het te sien, sal een vreselike gezicht wees, ons hoop nie daarvoor nie, die woord sê vir ons, moet nie na die dag uitsien nie, dis lelike dinge wat ons hiervan praat, baie lelike dinge. Dis daar hoekom sieners sê, baie van die Europese lande gaan hulle kolonies weer kom beset in Afrika, want hulle gaan so stikkend geskiet en so radioactief wees, dat een vruchteboom gaan eers groei weer aan. So dan gaan hulle predatorate in Afrika weer begin om te so, hier gaan baie dinge verander. Ons dink dinge soos hy vandag is, hy verander so. Morgen is nie vandag nie, en oormorgen is nie morgen nie. Goed, so ons kan duidelijk sien hierso, en dan sê siene vir interessantheid, hierso is Spanje. Spanje is hier heel onder in die hoekie van Europa. Hy sê, dan keer die Amerikaners, hy sê nog, hulle nieuwe wapentuig vuur uit die lucht uit, en ek weet nie, goede nie. Maar dan keer die Amerikaners die Russe in die middel van Spanje en die Duitsers van achteraf. En hulle verslaan die Russe daar. Maar dit wys klaar vir my, dat die oorlog het deurgekom. En vir die Amerikaners om in Spanje hulle te keer, is dit letterlijk net die Atlantische Oceaan wat hy gebruik. So duidelijk sien ons eindelijk in die profesie klaar en in die lande wat Amerika nie kon win nie. En die feit dat die Putin een verbod kan plaas, op die toegang en die vaar in die Oost-Mediterraan, begin klaar vir my sê, Amerika het een probleem in die Swartsee, in die Oost-Mediterraan en in die hele Mediterraan. Dit begin ek klaar sien. Ek sien klaar Erdogan sê, ons sal in een dag hierdie hele route toemaak. En nou is dit interessant dat sieners sê, ons kom van, nie ons nie, die VSA kom van hierdie kant af, en hulle gee die Russe hier van vooraf. So dit plaas die Amerikaners nou hier. So kyk hoe interessant is dit, dat ons sien wat Erdogan sê, wat Putin een verbod plaas, waar die Amerika sy greep besig is om te verloor, oor die beheer oor sy seeroute, baie belangrike seeroute. Anders het hy die lande so aangeval met Arabiese lengtes, as hy nie iets hier wil behou nie. En hier is die minerale of iets, ja, daar is olie hier en daar, dit is nie die groot krisis hier so nie. Dit is deel daarvan, ja, maar die olie len op daai kant ook, verstaan, Rusland is een van die grootste olieproduseurs, maar goed, Amerika het nou hulle allemaal voorbij gevat vir die Midde-Oosterse olieproduksie. Hoe dit ook al sê, het is duidelijk om te sien, hoe die seeroute, die Suezkanaal wat daar lê, Oost-Mediterraan, die Mediterraan, die Swartsee, hoe Amerika probeer het om van hier te beskerm. Letterlijk. Dit het so gemaakt het dat sy skepe om die suidpunt kan kom, deur die Suezkanaal. Dit het gemaakt, dis 'n lang afstand. Dit het gemaakt dat sy skepe eerder van die weste kant af sou kon inkom, in die Mediterraan, Oost-Mediterraan, en daar kan uitkom, en gepositioneer is vir China, in die derde wêreldoorlog. Hierdie, sê ek vir u vandag, het hy verloor. Hy gaan nog een paar goed opskop om hom te probeer, hy doen het, dis hoekom hulle vir Jemen bom, so dis een geveg wat tans in die gang is. Maar as ek sien, sieners sê vir my hulle keer in Spanje, dan besef hy ook, hulle het definitief nie van hierop geveg nie. En as jy sien, Turkije sê, ons maak hom in een dag toe, Putin begin een verbod plaas op die seeroute, dan kan jy sien wat beheer begin nou, eindelijk daar gebied annexeer. Dan laat dit die VSA net met 2 seeroutes oor. Die een om die suidpunt van Afrika, wat hom hier sal positioneer teenoor China, en die een by hier by Duitsland, Noorwee, die Noorweegse see, die Noord-Atlantiese Oceaan, dit plaas hom daar. En ek sê vir u, in die derde wêreldoorlog, op die vlak wat hierdie oorlog gevoer gaan word, met die langafstand missiele,
type van goed, want je gaan al van hier af begin misschien die skiet van die boot af. Is het fataal om een seeroute te verloor? Dis fataal. En ek kan duidelijk zien dat Poetin hulle gaan hierdie seeroute van die Amerikaners beloof, want dan moet hulle lang afstand omkom. Dis klaar logistiek, dis klaar afstand, dis klaar brandstof, dis klaar dit, dis aanvulling, dis lijnen wat aangeval kan word, baie dinge. Nee, so nou gaan ons na Suid-Afrika toe begin kom, maar voor ons daar kom gaan ons, onthou nou net hier, hier is die opbou, ek dink ons allemaal sal vandag nie kan sê, dat hier is een geweldige opbou. Baie van die gesoute journaliste sê, spreek altyd hulle bekommernis uit, en ontleders, nie journaliste, ontleders, spreek hulle bekommernis uit, oor hierdie opbou, wat besig is om tans plaas te kom. Ok, nou goed, nou moet ons na Suid-Afrika toe begin kom, na ons situasie, want hoe raak hierdie dinge ons nou? Ons kan nou baie detail ingaan as hy uitbreek, wat gaan die wereldmarkte doen, hierdie huidige handelsgevecht tussen China en die VSA, wat gaan dit veroorsaak in termen van aandele markte, dit is onderwerp op sy eie, op die einde van die dag gaan daar ekonomiese eenhede in duie stort, maar dis nie ter sake vir ons hier en ons toestand hier so nie. So kom ons teken nou eers weer Suid-Afrika meer, daar Suid-Afrika, kom ons probeer weer teken, ja, dit is nie so goed met die teken nie, daar is Botswana, sê maar Zimbabwe, en sê nou maar Mozambique, so iets, en ons hele hier so, en dan sê, hulle soek jy, is my nog meer hier so, so, Rolweg, en hier is Bloemfontein, en nog meer, en hier is die Witwatersrand, en hier is Johannesburg, en hier is Pretoria, en hier is Pietersburg, sê nou, Rolweg, goed, so daar is Mozambique, daar is Zim, daar is Botswana, en daar is Suidwes-Afrika. Vandag na my week. Daar is hy. Goed. Nou moet ons begin kyk, want ons sien hier is die derde wereldoorlog aan die opbou, wat op een dag gaan plaasvind. En wat, hoekom het ek dit nou genoem, enigszins? Want ons moet nou kyk, wie gaan rolspelers in hierdie land wees? Gaan het net die ANC wees, en Afriforum en die Suidlanders, is dit die rolspelers hier, argumente onthalwe? Nee, definitief nie. Kom ons bring vir interessantheid weer een gesig van hom sien erin. Hy sê die Verenigde Koninkryk, Brittanje. En ek wil dalk net vinnig by dit stilstaan, those people of you that are English, speaking English, don't think when I do a reference to the UK, United Kingdom, that it is against you as a speaker of the language. For me, a Boer, or soos ons sien hulle genoem het, a oprechte Afrikaner, a true Afrikaner, is a Christian from European descent. That's who we are. The Boer nation came from Irish. My mother-in-law is a Irish, from Irish descent, Scottish, German. We were German 6, 7, 8, 9 geslachte terug, generations back. We were German. So just to be, because people can think and you will get the enemy, those who don't like the Satanists, and say on Facebook, yeah, but he said the British, the English speaking people, Satanists have got a problem with them. It's a lie, it's not even close to truth. If you're a believer, even if you're not a believer, I am very sure that with the miracles that's going to happen in this country, You will become a Christian. Because you will see. Because ons siener het gesê, ons gaan verstom staan vir die wonderwerke wat God vir hierdie volk gaan doen. En hierdie volk is die volk wat by God skuil. Ongeacht wat die taal jy praat. Okay, I just want to make that clear. Because the enemy always is turning things around. And not speaking the truth about everything. Alright. But Uncle Sia said, that the UK will have a big hand in downplaying the Boer nation again. Siener sê, die Brittanje sal weer een groot rol speel om ons hier te onderdoen. Ok, goed, nou moet ons kyk, weer eens, dis nou wat hy gesê het, kom ons kyk, Verenigde Koninkryk, Bell Pottinger, julle allemaal ken vir Bell Pottinger, nee, allemaal weet wat het hulle gedoen, so as ons nou navraag, een vastvraag hier sal hou, gaan elke ou wat bietjie geweet het van Bell Pottinger van VSC, he's gonna tell you, that Bell Pottinger was a British company, paid millions
to feel the race hate amongst South Africans. That was what they were paid for. Dis waarvoor Bellpottinger betaal was, is om rassehaat aan te blaas, aan te vuur. Ons het allemaal die skandaal gelees, wanneer jy rasse of haat aanvuur tussen enige twee mense, as jy haat tussen my en Jan aanvuur, dan wil jy sekerlik hê ons moet op 'n stadium nou maar beklei met mekaar. Dis mos maar waarheen dit gaan, eventueel. So weer eens baie interessant, die profeet van 100 jaar terug sê daai land gaan 'n groot hand en rol speel om ons te onderdoen. Né? En nou is dit baie interessant dat die maatskappy van daai land onmin versprei in hierdie land. In plaas van om die reënboognasie wat hulle nou sukses wou maak, te probeer miljoene gee om te sê we are brothers and we are sisters and we all equal and they didn't pay millions for that. They pay millions to turn on the hate in this country. Okay? That's simple facts what I'm mentioning here. Then Malema, the EFF. Of Malema. When he's just a front organization of the ANC. That's all. They always worked like that. Die ANC het nog altyd front organisasies gebruik om sy vuil werk en sekere politieke aspirasies te bereik. Ek het op die tafel, ek weet 'n bietjie van die ANC of ek het ook al gewerk by inligting was, vloer 13 Liberty Life gebou. So die EFF is maar net 'n front organisasie van die ANC. Ja. En net so die BLF ook. In daai jare toe ons in inligting was, was Black Sash en Conscription Campaign, PAC, almal was front organisasies van die ANC, almal. Hy hou die mooi politieke prentjie van dat meneer bom plant nie, en dan sê hy vir die EFF plant 'n bom. En dan sê hy, "Jo, it's bad dat julle dit gedoen het, but we understand the frustration of our people." So dis hoe hy hom speel. Hy speel hom nog presies dieselfde. Hy stig die EFF, BLF, almal as front organisasies van die ANC. En interessant toe Malema inkom, gaan hy, waarheen gaan hy? UK toe. United Kingdom toe. To whom is he going to speak there? He spoke with Renwick, Lord Renwick, who was the advisor of Nelson Mandela. So this is a political taste. Why didn't Malema go to Europe? Why didn't he go to the USA? Why didn't he even go to Russia, for that matter? He goes to the UK. So nou begin sieners se gesig vir my interessant raak, al interessanter, want hier's 'n maatskappy wat rassehaat moet aanvuur in die land. Hier's 'n ouetjie wat rassehaat elke dag praat. Don't kill the whites, at least for now. Nee? En waarheen gaan hy? Soontoe. UK toe. En hy gaan praat met die advisor van Mandela. Dieselfde met Zuma. Zuma was ook soontoe. Ons weet Ramaphosa was ook soontoe net na hy verkies is as president. Ja. Waarheen gaan hy? Hoekom gaan hy nie Europa toe nie? Hoekom gaan hy nie Rusland toe nie? Hoekom gaan hy nie Amerika toe nie? Dis hom toevallig. Hier's dan nou 'n paar toevallighede, né? Weer eens toevallig gaan hy UK toe. Toevallig kry hy 400 miljoen pond. Ja. Toevallig sê hy baie sterker toe hy terugkom. We will expropriate land without compensation. Klaar, onthou jy, hy was net terug van die vliegtuig af. Toe sê dit weer baie duidelik. So duidelik het hy daar. En dan om af te sê het ons vir ou Theresa May hier gehad, wat gedans het saam met die manne, en gesê het, UK doesn't have a problem with the expropriation. As long as it's within the law. The law, what law? A law two-thirds just decide this is now the laws of the country. Yeah, so they can make the law so crooked and evil and it will still be the law. So yeah, ridiculous, né? Nee? Maar ja, dis alles deel van die strafgerig. Maar goed, daar is interessante gesig van siener oor die UK en ek gaan vir u sê vandag, I'm going to tell you today that the UK is going to have to hurry their plans. I will tell you now why. And that can bring the revolution a bit faster and closer. And I will tell you why in a few minutes. Okay, the next role player will be China, of course. Okay, China is more involved in South Africa than you can ever imagine. But okay, one example, the Chinese invest $123 billion in Africa in 18 years. In 18 years,
China invested $123 billion in Africa. In the past BRICS summit, August, 2 months ago, the Chinese pledged 196 billion rand to South Africa. 196 billion rand to South Africa. China is actually busy colonizing the whole Africa by buying it. It happens now in Zambia. They know that the Africans at the end won't pay their bills. They know that. It's like after the Boer War. Some people borrow money to the farmer and said, listen, here's the money, but if you can't pay me, I'm going to take your farm. But he knew very well he's not going to pay. With what? He doesn't have cattle, sheep, nothing. What are we doing? It's a business transaction. But he knew he's not going to pay. And that's why most of our farmers after the Boer War lose their farms. Dus ek hom meeste van hulle plase verloor het, want hulle kon hy debt nie betaal nie, en dan het daai ou wat die geld gehad het om hom te leen, vat die plaas. En daarom het baie van ons mense myne toe gegaan daai tyd, en in die myne gaan werk om weer. Nie gesteel nie, nie gestryd nie, nie geop en afgedans nie. Ons was altyd 'n volk van eer, nê? 'N volk wat die lig laat skyn het, nê? Doen ons dit nog? Laat ons daar die lig nog skyn. Jy moet maar daar eens vra vir jouself antwoord. Ja, eindelijk. As die wêreld na jou kyk, nê? Goed. China, 196 biljoen belê hier. Verder het China in Zimbabwe, kom ons teken om rooi. Verder het China in Zimbabwe het hy sy militêre bedrywighede. Ons weet dit. Ek wil vir julle amper sê Zambië ook, maar ek gaan ter wille van om mense in die groot te stel, gaan ek dit nou maar nie sê nie. So kom ons bly maar net by Zimbabwe wat almal weet daar is bedrywighede. OK. Maar daar is in Zambië ook opleiding wat plaas. Maar goed. En ander ook, maar kom ons los dit nou daar. So hier is China. Hier is China. Julle weet van die groot ontwikkeling wat hy wil doen by Messina, 'n groot mall met woonkwartiere. As jy na die kaart en die uitleg gaan kyk, sal dit vir jou lyk na 'n militêre basis. As jy 'n bietjie van daai goed weet, sal dit vir jou is daar 'n paar goed wat interessant uitstaan. Hoe dit ook al sê, julle weet van die plofstofskip van China wat nou die dag hier by julle in Durban was. Dit is nie myn plofstof nie. Ons by AEL, we are producing our own mine explosives for the miner. Okay, it is not the only ship from China that brought explosives to South Africa. Dis al wat ek kan sê. Nie die eerste en die enigste. Al wat ek kan sê. So duidelik sien ons China hier. Ons sien China hier met explosives en julle almal weet Hy buil vir Eskom, hy leen geld vir Eskom. You can see all the strategic money they borrowing. They borrowing money to the electrical entity of Zambia. And now Zambia can't pay their bill. And now they're going to take the electrical entity of Zambia. Strategic. The same with Kenya and some of the other African countries. Wat hulle beslag lê op eiendomme. Alle strategiese eiendomme. Soos Eskom. Radiostasies, hierdie breestroom radiostasies soos Jacaranda en Radio Natal, hulle leen aan daai lande en in ruil, if you can't pay your debt, we gonna take the transmitters as waarborg vir die geld wat ons jou geleen het. As jy die elektrisiteit, if you've got the electricity entity of a country and the media outlet, you control a country. Okay, so definitely China is moving into Africa for years now, pushing the speed a knot or two up because pledging 196 billion rand to South Africa is a lot of money. Okay, so you've got China and then you've got the USA. Let's say China in red. Okay, and then the USA. Why do I say the USA? Simple, because if the USA doesn't get involved in South Africa, they're going to lose South Africa. With that, they will lose their Suidelike Sea Route, the Southern Sea Route. They will lose it, which will leave the USA close to, and you, if you know the USA, you will know, they don't ever want to fight a war in their turf, on their turf. Never. They like to fight far away. It's clever. I'll do the same if I were the USA. But losing the southern route, I'm not going to mention the four
die vier elementen wat strategic mining elements that we have in South Africa, the only other country that has got that far, I'm not going to mention those four, the only other country who do have that elements is Russia. That's it. So if the US loses South Africa, it will lose the southern sea route, number one, I think that's the most important. The other four elements that they won't get it from here anymore, China will take it, Russia, whatever the case may be. It won't come to them. Okay, so it's not in order to come me. So duidelik sien ons die VSR. Why? Because just after we send it, Simon Roscher, he will speak to you later. Just after his return from the US, and just for interest sake, I sent Simon over for, okay, there were a lot of getuienisse. Wat is a getuienisse? Witness. Yeah, there's a lot of witnesses around the whole America thing. But that you can ask him when you start drying tonight. Very interesting. Very interesting. But the two main things was that I know that our people are poor in this country. They have made us poor. And one of, that was not the main one. Let's put it the other way. The main reason was, I was giving him instructions, and he's going to Europe now, one of the days. And my main instruction was, Sinner het gesê, there's going to be a second Bartholomew's night all across the world. This time not only in one country, but over the whole world. Okay? What was a Bartholomew's night? The first Bartholomew's night was the night when the Roman Catholics start wat is vervolging? Persecution. With their persecution. They murdered, I think, 40,000 Christians in one night, and after that, for weeks, it continues. That was the first, but the name of that thing, that story, that incident, was the Bartholomew's night, where they start murdering Christians. Okay. That was the reason why the French Protestants flee to South Africa. That was the reason. After that night, they start fleeing to South Africa for their religion. Okay. Now, Sinner said that there will be a second Bartholomew's night. This time, all across the world. Now, maybe 10 years ago, I would have thought, okay, maybe the Rome Catholic have another surprise. But today, I know, with the Muslims going into Europe, with the amount of Muslims going in, before this refugee crisis of Europe, there were between 50 and 60 million Muslims in Europe already, with their citizenship, everything. And they even predicted that the first countries that will start become a minority will be in 2045, 2050. Just with the children, because their birth rate is about 8.8 average per family. And then one man has got 3-4 wives with 8.8 children per wife. So they predicted that in 20, 30, 35 years time, the white French, the white Germans, they will become a minority in their own country. It has become a tactic in war. They're taking countries over. They did the same with us. Exactly the same. What did Winnie Mandela always say? Breed, we will breed them out of this country. And they did. Okay, good. But I sent Simon with the vision of Seer that tens of thousands of Christians will flee to South Africa when after that second Bartholomew's night. So go tell our Christian brothers and sisters about this prophecy, because God's promises is legit for every Christian, for every believer. And if he promised a German Christian, I won't let you down, I will be with you, I will protect you, then he will. But not always in our pictures. He would say maybe to a German, flee to South Africa. In the old history, many times Christians flee from Germany to France, from France to the Netherlands. You can go and read that history, please. Sometime it was they flee to Sweden, where Gustav Adolf fought for the Protestants against the Romans. So all the time,
God always, always, kom my sy beloftes na. I will protect you, but not always on your farm, in your house, in your country even. Sometimes he will take you out there, but he will protect you. Okay, just for interest sake, because we have got our little picture sometimes. Okay, so I send him over to tell them about this prophecy. So when this second Bartimaeus night, that night will happen after the four color is up in South Africa. Nadat ons nou deur 'n liberale regering wat nog gaan kom en bla bla bla, na ons whole fight, after die vier kleur wapper, en hy sê ook, as baie gesigte oor dit, hy sien 'n groot klip gebou, great stone building with this great grass roof. It's a healthy Boer Christian government. Vier kleur wapper. After that, so it's in the future, far future. After that, maybe not so far. After that, tens of thousands of Christians, white Christians across the world, mainly Europe, will flee to South Africa. Their white tents will stand from Southwest Africa to Cape Town, and from Cape Town to the Kalahari, or to Zell, that. So that whole area will be full of white tens of thousands. And from Maputo in Mozambique to Durban will the white tents stand. After the four clear is, what is Wapper in Engels? Flagging. Flying. Okay. After the four colors is flying. Okay. So yeah. Good. So what was interesting with that vision of you? So firstly, Simon, go tell our Christian brothers and sisters. This is, here's the prophecy. Because they don't know about the prophecy. And when they want to flee, where are they going to flee to? But if they know the prophecy, they know, tens of thousands. And you can ask Simon tonight about an old lady that dreamt a dream. Phoning him, ask him about that conversation. You won't believe. There's many just about around that vision of Seer van Rensburg, how other people dreamt some dreams. And when they told us about it, we said, did you know that Seer? No, who's Seer? Because this lady said, I dreamed that we flee to South Africa and we sit on the coast. And he said, did you know about Seer? No, who's Seer? Who's Seer? Who's Seer? No. He foretold that there's going to be white tents on the west coast. What he always also said in that vision, we are serving a great God, huh? Great. Okay. What he also said, because Boy Moosman asks him then, listen, why didn't we help this white thing, white Christians in the cities? Helping them in a house, a proper house, giving them a room or a flat or whatever. So then she answered him, he said, no, our cities is onbewoonbaar, unlivable. Okay, our cities is unlivable. Okay, so now the thing is getting interesting, because some of Sia's other visions said, okay, the second reason for him going to America was to see if we can get a finance so that we can prepare in the safe area, start preparing for our people. Okay, that was the two main reasons. But interesting, he said that unlivable the cities. And then in some other visions, he said, the Chinese is bombing South Africa. The Chinese, we are looking into the yellow, ons kyk in die geweer van die geel nasies, the yellow nations. So that, I'm not going to interpret, you will see, I never use difficult prophecies, because there are some difficult ones that you don't even can make nothing out. I use the simple ones that says it all, like they are throwing bombs on, well, you can interpret it wherever you, the way you like, they are throwing bombs on the country. That's a conventional type of war, which we will not be part, because we've got 9 miles in the whole geweer. Okay. So, and then the seer said, hulle is nog nie bewoonbaar. So, does it look a bit like Damascus? Does it look a bit like being bombed? And for that reason, it's not livable yet. So just for interesting, because still remember, China is on the eastern part of this country. Why do I say the eastern part? Because all of this are big friends of China. The ANC are big, you know that.
You know that. Okay? When it comes to the point of choosing between China, because within the ANC, some part, like Ramaphosa, are still friends with the UK. And the other part are strong communist EFF, sympathetic to EFF ANC. But if it comes to the point to choose between, for the black population of South Africa, between China and the UK, they will choose China immediately. There's no doubt about it. So that's why I say the UK will let this revolution come as quickly as possible. Because the longer they wait, the more and stronger the Chinese will get into South Africa, infiltrate. Okay. After Simon just returned after his 6 months, it was supposed to be 4 weeks, and he can tell you about all the miracles that happened there. And after the 4 weeks became 6 months, okay? Just as he returned, President Trump of the USA sent his first tweet about concerning Africa. You remember the shithole? Yeah. Okay. Africa is not a shithole. Just after Simon returned, he tweeted that tweet. Now you have to know, and jylle moet onthou, that in diplomatic speech, in diplomatieke spraak, you sometimes say a lot more than what you just said. For example, if President Obama said, listen, Gaddafi, you must get your house in order in Libya. 2 years later, the American troops start going into Libya. That's the way it works. Every time a US President Bush said to Saddam Hussein, Saddam, you are busy with destruction weapons of mass destruction, you must stop it. And then Saddam Hussein said, I'm not making, and he was right, he was not lying, because they didn't find any weapons of mass destruction. But the point making is, when Bush said, Saddam, jy moet jou mooi gedra. 2 years later, the Abram tanks chains roll into Iraq. Okay? Same with Obama, with Syria, with all of them. So when a president of the USA said, hey, listen, Africa, you're shithole countries, he's saying more than that. He's actually saying, I'm going to get involved. That's what he's saying. And now he's sending a second tweet. And what is he doing? Because the CIA and the USA know that the black population of this country, that's mainly populated in this area of South Africa, mainly, okay? He know very well. What we know is that the blacks will go to China. They already chose them as partners. That's why Mr. Cyril Ramaphosa, the president of the ANC and the country, said to Mr. Trump, when he spoke about him over his tweet of the land expropriation and checking the white farm murders, he said, brainless Donald Trump. How many of you saw that video? Yeah. Huh? You see it? Okay? Brainless Donald Trump. For a president to say something like that. So definitely, he burnt all the bridges that could have been there, for sure. And you can only do that when you are very sure about your ondersteuning, your support, your backing from China. Simple. That's why he said that. Because he's so sure that the promises has already been made. That's the only time when a president can say, a brainless president, the most powerful president of the world. Then you say things like that. Burning, don't mind about burning the bridges. Simple. Okay. So that is evidence for us. And now, but where does that, this whole situation put the US? Waar sit dit die Amerikaners? Die Amerikaners moet 'n bondgenoot hier kry. And remember one thing today, that none of them are doing it because they like us. It's for their own purpose. Klaar, onthou dit baie mooi. It's like being between the devil and the deep blue sea. You know that one, huh? But at the end of the day, the US is searching for a partner, like they did in Syria with the rebel groups, like they did in Iraq, putting the rebel groups and the revolutions there.
That's how they do, because they can't jump off of this coast, start fighting the people in South Africa, the South Africa citizens with US military gear and US soldiers, because then the whole world will scream and say, hey, listen, USA, are you crazy, Trump? No, no, really, you're crazy sending your troops to this country, fighting against the blacks, that's the people of this country. While the Chinese are using, China is there, the Chinese are using the black population to serve their interests. So they don't have a choice, the USA, to start searching. And the evidence in what I'm saying is that he said in his tweet, look at the farm murders and the land expropriation without compensation. Though there's only one entity, and that is the white community of South Africa, that will immediately feel sympathy to the USA. Because the president said, hey, look at that expropriation without compensation and the farm murders. Because that is van toepassing op die blankes van Suid-Afrika. Het is ons grond wat gevat gaan word, en is ons wat vrede op die plaas gaan word. Okay? Met hier en daar een uitzondering doen. Okay. So duidelijk gaan Amerika, he's gonna get involved. First tweet, second tweet. That second tweet says it all. I'm gonna, maybe a year or two, maybe 6 months, you're gonna start seeing US military people in this country. Senior CS said that the Americans, the Amerikaners, keer dat die UK daarin slaag om die land oor te neem. So, I'm not saying they are our friends, but what I'm saying is, of all of them here, they are the best of them all. And then you will get a WhatsApp people saying, Suidlanders is taking all the people to FEMA camps. Okay, we'll come to that FEMA camp just now. All right, let's see where are the Americans then. The Americans have got a military Air Force base in Botswana. Mm-hmm. They are training regularly in Luhatla, Cape Town, PE. So, on the western side of this country is where they are doing their training. It's on the doorstep of the military Air Force base. Their ships will come from the west, because the USA is here. Here's America, this is the short route, there's China, that would be their route. This would be their population. They will equip them, that's why they're sending ships to Durban. You must start seeing a serious situation. A situation, I call it the Battle of the Giants, because they're going to fight about South Africa. I can promise you that, because the USA will not let South Africa go. And the China also wants South Africa, because they are big friends with the governing party at the state, with the government. Okay. So then you start getting a line, more or less, where at the eastern side of this line is your mainly black population, supported by China. Interesting that Sia said that in Zimbabwe, he said to the farmers in Northern Transvaal, he had a vision where he said that he saw high fire in the mountains in Northern Transvaal, Soutpansberg, Waterberge. Okay? And he himself said, it is white farmers fighting desperately. Dis boere wat hewig beklei. But they flee so fast that the dust kicks behind their vehicles. Okay. Hulle vlug so vinnig dat die stof agter hulle waans uitslaan. So they're gonna fight here. Here's Northern Transvaal, for example. More or less. Let's say more or less there. Okay. So they are fighting pretty hard, but they are fleeing. And he stops the slang after all of us. So they are fleeing fast. Is it because of the Zimbabwe part in weaponizing all the northern Transvaal blacks and the Zimbabweans coming in from Zimbabwe? I don't know. It's not. I'm just telling you about the vision. He saw that big flames, boere wat ewig beklei, but they flee so fast, stof slang after all of us.
And then he said an important, interesting thing. He said, but the path to the west is open. Die pad naar die westen is open. So it's advice he's giving to the Northern Transvaal Boers, farmers that's fleeing. He said, you're gonna fight, but you're gonna lose. You're gonna lose. Okay? You're gonna lose and you're gonna run so fast that the dust will keep up behind you. Alright? But the path to the west is open. There's west. Okay, that's a vision. Then he has got another vision west of Bloemfontein. Our wagons. He saw wagons there. Then he's got another vision saying oprechte Afrikaners, pure whites, so to speak. Oprechte Afrikaners van dwars all across the country, dwars oor die hele land, trek af naar die grote rivier toe. It's the Orange River. Again, across from the whole country. I think that would be after a few other incidents because then it's becoming a national situation. Then across the whole, from across the whole country, people will go to the Orange River, it's west. Another vision, I like it when there's more than one vision about the same subject. Because then it's starting to get, you know, the Bible said, en die getuies van twee of meer staan een saak vast. In the witness of two or more, it's unmovable. Okay, then the other vision he has got is that he saw that when a woman in the north, it might be Europe, with blue eyes and clothes between blue and white, when she disappears, I went to the west. She himself is going west. When that woman, whoever she is, I'm not going to take a guess, it can be Merkel, it can be the Queen, it can be Theresa May, it can be whoever. I just read in that vision that he's going to the west. Okay? That's it. As a prophecy. Okay? So again, west. Alright? Again they're going west. And then when he went to the west here, he saw one big sort of a border, so to speak. In Afrikaans, hy het een groot draadkamp gesien. One large draad wire camp, large fence. Yeah, okay. So then, and he even said to Boy Moosman, his friend, he can't understand why, because then, yeah, then he saw gray chickens running to that fence, west, also west, the gray chickens. Okay. Hy sien grys hoenderkie, so hy het nou die vrou in die noorde weggeraak, dan gaan hy naar die weste. Every time she did something in a vision, he represent the Christian conservative part of our nation. Altyd. Sien het altyd die behoudende deel in sy gezichte van die volk. Hy het nie homself gesien, hy hardloop nie. Dit was die behoudende deel, soos die rebelle, of die Ossawa brandwag, of wat ook al die behoudendes dier ons geskiedenis hier. So hy gaan wees, sien hy, is nou wees, en dan sien hy die grys hoenderkie hol, hierheen hol. You know hol, what's hol in English? Run. A fast run. Hol is faster than just running. Okay, middle. Dit is 'n grys hoenderkie. Selfe ding. Selfe ding. Ja, it's the people that's not seeing and believing what's happening. That's why Paula Sleer from Russia Today, after I gave her a few things to think about, because she was a chief of Russia Today in the Middle East, so she knows about revolutions, and she asked me after a few things she saw, she said, but why are your people not listening to you? And I know she's a Jewish woman, Paula says, so I asked her, why didn't the Jews believe when their signs and the warnings were there in Germany in 1939, 1938. Why? So she said, I understand what you're saying. Because the Jew that did listen to the warning, like you people here are listening to this warning. The Jew that did listen, that took his suitcase on the aeroplane to the US, never landed in a concentration camp. Simple. Same answer I said to her, same answer here.
There's just people that doesn't listen. But they are the grijshoenerkie. Huh? We even have a vision about them. They didn't listen, but they make jokes about us going west. Ah, those people, what are you going to do in the Karoo? They're going to run. Skedaddle. Skedaddle hole. Die grijshoener hole soon toe en kruip onder deur die draad in die kamp in. They are crawling underneath the fence into the camp. A large camp, which is about three states. And then interesting, he asked Oom Boy Moesman, he said, what I don't understand is, in the concentration camps in the Boer world, our people try to flee out of the concentration. They want to crawl out. Here, they want to crawl in. Now today, you see over here, you would understand exactly what it was all about. Because here we will start defending ourselves. Here we will start fighting back and say, listen, you know what? We've been fleeing all these dangerous areas. We are now with our back against the wall. We're going to draw the line now on the ground and say, hey, listen, if you put your toe over that line, it's going to be maybe a blood river again. Because we are defending now. We have left all that we love, we worked for, we paid for, and now we are with our backs against the wall. Okay? So, very interesting. And that is why I said the USA can't afford to lose. Hulle kan nie bekostig die Amerikaners om Suid-Afrika af te gee. En al bondgenoot wat hulle hier het, is ons. En dis hoekom het hy in die tweet gesê, kyk na die expropriation with health compensation, en kyk na die farmers. Want onmiddellik het hy die sympathie by die groep wat hy graag as 'n bondgenoot sal wil hê. Want as hy nie het nie, moet hy met sy troepe hier afneem, maar dit gaan unfair lyk. Want hier kom nou vreemde troep met 'n vreemde uniform in 'n land, en hy veg teen die binnenlandse bevolking, en dit gaan nie lekker politisch, gaan dit nie lekker werk. So hy moet onmiddellike mag hê. Okay? So die mense wat sê, those people that say that Satan is leading you to FEMA camps, I'm very worried for them. En ek gaan julle sê hoekom, as twee gesigte van siener wat my baie bekommer maak. Nog al die jare, en vir die eerste keer begin dit vir my amper een moontlikheid raak. Nou hier is nou een interpretatie, nee? Hier kan ek nou verkeerd wees. Okay? Ek kan verkeerd wees, en ek sê dit hier op camera. Maar hy twee interessante gesigte. Die ene is, hy sê, hy hoor ons piep uit die grond uit. I can tell you, if the Chinese are using the black population of this country in their in hulle poging om Suid-Afrika in their in Suid-Afrika om eintlik Suid-Afrika te colonize for the Chinese, because that's what it's all about. Really, they are very cleverly colonizing the whole Africa. I can promise you that. Okay, but if they can succeed with that, I can tell you, if you are against them, the Chinese, en hulle vang jou, sal hulle vir jou in 'n myn gooi. Ek waarborg jou, gaan lees die Chinese se geskiedenis. Go read their history. They are not the soft-hearted type of people to fought against. I can tell you that. En die ouens wat saam met hulle is, wat nou al ons mense vir 2, 3, 4 ure martel, gaan definitief ook nie omgee om na hulle vrou 50 keer verkracht het in die myn te gooi. Dis die een gesig, hy hoor ons piep uit die grond. So dit klink vir my onder die grond. Nog een gesig wat hy sê, hy sien, hy kan sy hand voor sy oë nie sien. Daar is net een plek waar jy jou hand voor jou oë so letterlik nie kan sien. Dis in die myn. Dit sal enige myner vir jou sê. Hy so donker sê hulle dat jy vergeet afstand met jou eie arm. Jy slaan jou eie neus. Dan sien jy jou hand. Toe kry hy 'n glimlag. Toe sê hy, maar nie vir die wat weet nie. So ek sê hierdie ding, dat as ek reg geraai het, want nou interpreteer ek, nou sê ek, hierdie ouens het hulle makkers, hulle bondgenote hierdie kant, hulle gaan hierdie kant support, hulle gaan skepe hier aflaai met die nodige wapentuig, wat hulle supporters nodig het, om ons vir eens en vir altyd uit die weg te ruim.
En daai ouens vang vir jou hier, gaan hulle ergens hier gaan, of doodgaan, of jy gaan in gevangenskap gevoer word. En ek, jy moet maar jou keuse maak, deur wie wil jy maar gevang word. As jy nog een keuse het, as jy nog een keuse het, wat jy dalk nie kan hê. Terwyl in die westelike deel van die land, sit jy op die voorstoep van die Amerikaners, hulle behoort met hulle skepe hier in te kom, om sien dat het een ander interessante gesig gehad. Hy sê, die redding van ons volk, kom van die weste kant af. Van die, nou gaan die pijl terug. Die redding kom van die weste kant af. Nou, jy kan hem gaan interpreteer soos jy wil, ek sê maar net soos hy gesê. Die redding van hierdie volk, dit my skoonpa vir my deur sy mond gesê. Hy het gesê, het een gesig wat hy nie verstaan nie, want dit is een paar jaar terug, want hy weet, my skoonpa weet vandag nog nie precies, wat ek min of meer nou vir julle hier gaan sê. Verstaan? Ons kuier oor persoonlike dinge as ons met mekaar, ons praat nie baie oor hierdie goeders nie. Snaaks genoeg. Hoe dit ook al sê, hy het my gesê, een wat hy altyd oorwonder is, Siener het gesê, die redding van die boervolk kom van die weste kant af. Nou sy gezicht sê, Noord-Transvaal, die pad naar die weste is oop. Sy gezicht sê, die grys hoenderhol wees. Sy gezicht sê, hy gaan wees. Sy gezicht sê, wees van Bloemfontein is ons waans. Sy gezicht sê, van dwars oor die hele land trek op regte Afrikaners naar die grote rivier toe, wat wees is. Dan is het net logisch as die Vaderse genade ons beskore is, en hy ons tot ons harte gespreke, gaan lees Hosea 2 in Micha 4. Die Vader het baie keer sy volk of sy kinders uitgehaal uit die stad uit, veld toegevat, woestijn toegevat, tot in haar harte gespreek, hulle daar beskerm, en daar weer opgerig en herstel. Dit is een recept wat nie nie te sien, definitief nie ons bybels nie. So hier sien ek weer een woestijn toe, een karoo, dat gaan jy aan die karoo, nee, ja, gaan soen toe, daar sal hy tot ons harte spreek, daar sal elke persoon, of het een grijswoener is of nie, wat daar gekom het, sal een broer en een sister wees, klaar, daar moet ons eensgesind raak, daar moet ons skouer teen skouer staan, rug teen die muur, skouer teen skouer, en dan kom die redding van die weste kant af. Gaan ons gehelp word deur wie? Dit maak nie vir my saak nie, ek doen wat die woord vir my sê, twee dinge, hy sê, julle maak die perd gereed vir die oorlog, maar ek gee die oorwinning. Ons moet die perd gereed maak. En een ander skrif wat hy sê, doen wat julle hand vind om te doen, en doen het met mag. En dis wat julle hier met mag doen. Doen het met mag. Dis die opdracht van die Bybel. En dis wat ek doen. Dit waar ek nie invloed het, dit waar ek nie, ek kan nie vir die VSA of vir Duitsland, ek het Duitsland nog eers hier nie, want as jy kyk na van sy verdere gezicht, en ek wil nie te ver voor en toe gaan nie, dan sê hy, die Duitsers stuur vir ons wapens op Amerikaanse skepe, om ons te kom help, wat in Hoederis afgelaai word, Noord-Transvaal en Noord-Kaap leid die vijand vast, in die eerste eisterklippe rol in Kimberley in, en die ander Noord-Vrystaat en Natal, denk ek, leid die vijand vast in Van der Bijl, of vereniging ergens so, dis jylle nie einde, dis jylle nie einde, ons het eers hierdie geveg, want die gaan op eerste regering, denk ek, dier die Verenigde Koninkryk probeer ingestel word. En Siener noem hom een Doringbos regering. Die een gezicht en die ander noem hom een Moskaap regering. Wat lyk soos ons, maar nie ons hart het nie. Ons moet onthou, our fight is also against the globalists. It's not always about race. It's about globalist versus non-globalist. Okay? The globalist is a few rich people that want to drain every country in this world. Simple, short and sweet. Okay. So, daai geveg moet ons ook nie in die oog verloor. Ons kan so gefokus raak op die swarte, op die rasse ding, en ons net die klein prentjie sien, en nie die groter prentjie. En vandag praat die globaliste, wat jou oortuig het om so en so te stem in 1992, wat jou oortuig het, dit alles wat ons gedoen het was reg, is nou die ouens wat die hardste kla oor die toestand van die land. En regser praat as ek. Regser praat as ek. Ja. Wolf, nou julle ken die story van wolf en skaapklere, nee. Ongelukkig gaan ons volk wee, want hoe Siener sê, hulle kom in en bevind, maar dan weet ons nie of ons moet lag of huil wanneer hulle inkom nie. 10-10 gaan hulle dier die type ons ingestel word as een interim regering situasie. Dan weet ons nie of ons moet lag of huil nie, want het gaan beter lyk as wat ons nou sien in die regering. Maar dan later volg gerechtverdig. Ons sien later niks het verander in die gerechtverdigde burgeroorlog. En dis die suiwering wat hier moet plaasvind.
voordat hierdie volk waarlik, kom siener sê, baie mooi gesig in die einde, wanneer ons ons vryheid ten einde laas gekry het, sê hy, hy sien al die vrouens en kinders wat in die konsentrasiekampe dood is, op een galerij uit die hemel uit neerkom, in sy gesig. En hulle het allemaal trane in hulle oë, maar nie van hartseer nie, van blydskap, dat hierdie volkie aan die ten einde laas sy volkome vryheid gekry het. So dis een prachtige vooruitsig, maar hier is die pad soen toe. En vir my, ongeacht of ons nou klein prentjie wil van taxi of paaie toemaak of wat ook al, hier is een groter machine hier achter. Net soos wat hierdie machine nou begin ontwikkel vir hierdie kant. En hierdie machine een bondgenoot. Nou moet jy besluit, nee, sy kan anders gaan maar hier ergens, die mense sê ons gaan allemaal op een hoop wees en gaan doodmaak of prima kampen toe. Nou kom ek, kom gauw daar naartoe, ek weet het raak een bietjie lang, maar jylle sal hiervan nou, op hierdie grens is daar sektor, die hele land is in sektor opgedeel, maar noord van die val, kom ons sê die val is min of meer hier so, daar is 5 sektore op die grenslijn, suid van die val tot by die Oranje is 4 sektore, van die Oranje, tot by Kimberley Bloemfontein, Teerpad, 4 sektore, suid van die Bloemfontein Kimberley Teerpad is nog, hulle les op die keer om, is daar 3 sektore. Tot omtrent, daai is omtrent by die N1, want N1 op pad Kaap toe. Nou Natal beweeg daarin, julle gaan of onder omkom de soete of boe om, afhangende van wat die route is die veiligste is. Want nou druk ons Suidlander in, kom ons sê nou maar, die boonste sektor, is Noord-Transvaal. Die hele Noord-Transvaal wat lyk soos julle vandag hier lyk, en natuurlijk in sulke omstandighede, dan staan die mense van hier af tot daar waar jy nie meer kan sien nie. Dit kan ek julle beloof. Ons het gesien met Eugene se begrafenis. Ek het 'n toer gehad, toe hy oorlede, en toe het ek my toer gestop, en 2 weke later weer begin. My grootste vergadering ooit voor sy dood was 900 in Springs 1 aan, toe ek my eerste vergadering hou na sy begrafenis in Pretoria, toe is daar 9000 mense. My tweede vergadering in Alberton, 7000 mense. Van derbyl 3500 mense. Nie oor ek goed of beter praat eweskielik nie, net hy skok. So, wanneer hierdie skok kom, dan lyk dit hierdie wat ons hier sien, maal 20, 30, 40, 100. Dit waarborg het vir julle. Julle sal dit sien met julle eie oë. Nou, daai hele Noord-Transvaal provinsie gaan in hy sektor. Die hele Pretoria sektor gaan in die volgende sektor. Die hele Noordwes gaan in 'n sektor in. Die hele kosgebied, Orkney, Stilfontein, Klerksdorp, Potchefstroom, ek gaan julle nie wys waar die grens is nie, ek gee die konsep vir julle, gaan in daai sektor in. Die hele Wesrand gaan in 'n sektor in. Die hele Oosrand gaan in 'n sektor in. Die hele Valdriehoek gaan in 'n sektor in. So waar is ons nou op een gehoop en kan Suidlanders julle nou uitgehaal het of laat uithaal? Ons praat hier van 'n afstand. As jy die hele lijn van 1300-400 kilometer, waaroor hierdie sektore geplaas is, en die provinsies kom in, want nou rig ons hier een buffer op, nee? Want nou, wat ons nou doen, is die ouwens wat weerbaar is, wat nog jong is soos jy, jy gaan uit die aard van die saak hier bly, jou vrou gaan het vrywillig doen, sy gaan vir jou sê, ja, dis reg, want as jy dit nie doen nie, gaan ons bly hardloop. Ergens moet ons daai fence, daai lijn, moet ons in plek kry, waar die swart hoender nie kon in nie. O, ek het vergeet om dit te sê, die grys hoender hol hierin en die swart hoender kort op sy hakke. Sê oom Siener sy gesig. Jylle weet wie sy swart hoender, jylle weet wat gaan die moet die grys doen is en kry. Die grys is skedaddle en die swarte balega. Ja. Ja, so met ander woorde, hier sit ons nou ons mense in, hierdie sektore, hier is Natal, hier is Bloemfontein, hier is Oost-Transvaal, Nou sien jy klaar die vermoe, so wat doen ons met die vrou wat sy man weerbaar is en op die grens, so to speak, gaan verdedig, that's going to be on the border defending our civil defense area, ons sal, hulle vrouwe, sal ons nader uitplaas opplaas, met ander woorde, jy is miskien hier, en om met die grens verdedig, sit ons jou vir 20 of 30 kilo's verder, jy weet sy is op die plaas, jy weet jou kinders en die vrou is op een plaas, waar hulle vanavond die skaap gaan eet, waar hulle logisties gaan nie koud kry nie, die boers gaan in die huis dat slaap, stuur 50 na elke huis toe, of 100, is nie baie mense nie, 100 mense is net die stukkie daar, is daar 100 mense, daar is min plaas in die land, wat elke aand nie vir hulle sal kan kort, jy weet jou vrou kinders is versorg, as dit die genade is, en ons kan nog rustende
tye in nie, as ons nie is nie, dan rus ons nie een nie, dan gaan ons nie een ons vrou gou weer sien nie. Want dan moet ons hierdie bedreiging, hierdie booswigte weghou van ons vrouens en kinders af. Ok, maar as het so is dat ons kan een week verlof, dan doen jy 2-3 weke diens, week af, dan loop jy. Nee, jy het allemaal vast met in die weermacht gedoen. In Kimberley het ons 210 kilo's geloop in 3 dae, 3 dae. 210 kilo's, met full kit. Nou as jy nou vrou toe gaan, gaan jy nie full kit. Klein rekkerig sakkie met sy 1 keer sy kost, 20 kilo's loop jy in 'n half dag. Eindelijk nog minder, kwart dag. 20 kilo's, kom by jou vrou, keier bietjie vir 'n week, bietjie af vir 'n dag of 2 of 3, ons gaan nou kyk wat die toestand ons toelaat. En dan keier jy en jy kom weer terug. Die bejaarde mense wat ouer is en so meer sal ons dieper in die gebied begin instuur, om net die logistiek uit ons, want om 1000 mense op 'n kol te hê is chaos. As jy net hierdie groep vanavond hier het, en jy het nie kos hier nie, is het chaos vanavond. Want om vir hierdie groep mense kos te gee, is nie 1 skaap en 2 skaap in. Dis elke dag. So jy deel hierdie groep onmiddellik in 50 of 60, gaan jy na plaasboer Koos toe. Hierdie groep van 50, 60, gaan na Jan toe. Hierdie groep van 50, 60, hygiënies gewys, aanvalsgewys, vliegtuig aanvalle, wat ook al, gaan nie hond haar afmaak nie. Maar dis klein groepies oor die hele gebied. Ons sien dit gesê, hy sien een groot draadkamp. En hy is groot. Hy is groot soos 2 Vrystaathonde. Ok. So, daai wat hulle sê, ons vat julle op hope op Facebook. Kyk, die slimste ouens is ons op Facebook. Ne? So, dis nie waar nie. Ons vat julle op 'n grenslyn wat net van daar af tot daar is omtrent 350 tot by die rivier. Dan sit omtrent nog so 300 tot 650. So, ons praat van tot by Natalse sektor van 800-900 kilo's. Nou goed, julle is dan op die noorde kant van die Oranje Natal sektor, en die details sal ook met julle leiers bespreek, en dan onderom gaan hy nou aan, hy gaan nou nie, hy stop nie, dan gaan hy aan, dan is het Louis Happing hulle daar in Motino, Hofmeyerse wêreld, hulle, hy Ooskaap provinsie kom in hy sektor, Suidkaap provinsie kom in die sektor, so nou het ons 'n buffer gegooi, ons skuif ons bejaarde mense diep in, ons weerbare vechtende ouwens, of verdedigende ouwens, sy gesinne nader, laat die ou nie, want ek dink altyd aan Gustav Adolf, hy het altyd sy vechtende ouwens, sy vrouwens, nie ver van hulle afgehou nie. Altyd nie ver nie, want hy het gesê, daar word nie gehoereer in sy weermacht nie. Hy het hom op die biddende leer genoem, gaan lees gerus sy geskiedenis. Baie mooi, baie hartseer geskiedenis. Hy was 'n Sweed wat die Duitsers gehelp het teen Rome daai tyd. En daai Romeinse generaal het nog nooit in daai tyd ooit 'n geveg verloor. Nooit. Hy het al 83 jaar het nog nooit 'n geveg verloor. En hy het Gustav Adolf gespot in die begin. Dis my vreeslik 'n mooi verhaal. Oor hy het hom gespot, hy is die biddende leer, want voor elke kontak of geveg wat hy ingegaan het, sy hele leer gekniel en gebid. En Gustav Adolf het ook nooit 'n geveg. Hy het later opgehou spot en opgehou lag, want hy het gesien hierdie biddende leer verloor nie. En toe die laaste veldslag, dis die hartseer deel. En dis 'n ware leier, nee. Toe sê hy daai oggend vir sy vrou, hy gaan nie terugkom. Toe sê sy, "Hoe doen jy nou?" Toe sê hy, "Vir die volk is besig om van my die mense 'n afgod te maak." Dit is verkeerd. En vroeg in die geveg, toe skiet hulle hom dood. Vroeg in die geveg. En toe dink Rome, nou gaan hulle wen. En toe maak hulle die grootste fout, want toe laat die vader die gees van woede in daai leer van Gustav Adolf opvlak, en hulle loop dwars oor die Romeinse generaal se mag, heeltemal. En daar het hy, hoewel hy self dit nie oorleef het nie, het hy die finale vryheid vir sy Christen mense gegee. Mooi, nie? Goed, daar is hy. So, daar is die prentjie. China aan die oosterkant, Amerika aan die westerkant. Hierdie ouens gebruik maar net hierdie mense as pionne, as kanonkos. Sweep hulle op, sweep hulle op, Belpottinger, sweep hulle op, EFF Malema, sweep hulle op, om by hierdie situasie te kom. Om van die kapitalis in die globalistiese wêreld oor ontslae te raak. Want die kapitalis en die konservatiewe, nog erger, is nie iets wat 'n wêreldling in 'n globalis wil hê.
Want een patriotische regering en een nationalistische regering geen nie sy rijkdom van zijn land voor een paar rijke mense. Verstaan? Definitief niet. Want 8 ouens in die wereld besit diezelfde as die helfte van die populatie van die wereld. Kan jy nou glo? 8 mense besit wat 3,5 biljoen mense besit op hierdie aarde. En dis die ouens wat al die media's, al die politieke partijen, al die baie regters in hulle hande het. Hulle betaal hulle as studente. As hulle sien as die uitblinker, borg hom, betaal hom, vat hom Gencor toe, vat hom Anglo-American toe, lei hom daar op, maak van hom 'n liberalis. En dis die machinerie wat hy ouens het. En hulle haat nationalisme, hulle haat patriotisme, want een nationalist laat nie dat vreemdes die rijkdom van sy land. En dat is wat ons sien en sê hier, ons gaan die rijkste gezin na alles sien hy. Sien hy een lang tafel, op die kop van die tafel is Duitsland, die machtigste en sterkste land ter wereld. Het lyk of hy sy mag gaan oprig in Suid-Afrika, want Europa is sekerlik stikkend geskiet met die derde wereldoorlog. Hy sien Suid-Afrika rechts langsom sit, die rijkste en geseendste land ter wereld. Rusland is kapot, Amerika is een klein onbenullige landje. Engeland, sy stoel is leeg, hy is nie meer daar nie. So, interessant, so ons het baie mooi vooruitsigte, maar ons gaan weer een sifting gaan. Maar ek sê hierdie dinge, dat wanneer jy in die swaarste tye kom, dis hoekom die Vader vir ons profesie gegee, om vir jou in die moeilikste tyd hoop te gee. Want as jy iemand sy hoop weggevat het, laat jy anders weg. Wat is ons godsdienst anders as hoop? Wat is ons godsdienst anders as die verlossing wat vir ons hoop gee? En die profesie sluit my net baie direk en duidelik daarby aan. Want as jy daai hoop het, al swerf jy, solank jy asemhaal, weet jy, ek leef nog, kom ek bly leef. Ons gaan eendag gaan daai prentjie begin in mekaar kom. En op 'n dag gaan hy vir ons herstel. Ons siener sê, kom en sluit sy gesig af, na die grijshoender onderweer gekruip het, sien hy 'n groot sak met wit boontjies. Wit boontjies is suiwer blank. Dit is wat dit beteken in sy gesig. En hy steek sy hand in die wit boontjies en hy strooi dit. Daar kom die redding van die beste kant. So is interessant hoeveel gesigte dieselfde ding vir ons het. En ons ken nie hierdie weg op pad soek toe nie. Ons weet nie wie gaan ons help nie. Dit maak nie vir my saak nie. Ek doen wat my hand vind om te doen. En ons doen wat ons groot die gees ons lei om te doen. Ons sal sien uit dit uit wat het die Vader. Ek gaan, ons het nou ook weer interessant verteld, ons die besoek van die Duitsers gehad het. Julle weet dat hulle hier was. Pieter Weistrom. Weistrom en dan een gewese secretary of state van die eerste minister van Duitsland. Was ook saam met hom. Christoph. En dan was daar nog een, hulle was 3 gewees. En hy het bijvoorbeeld nie geweet van die traktate wat ons met die rebellie vir hulle gevat het in Duitsland. Nou die rebellie was net een bietjie vinnig geskiedenis achtergrond, toe ons die boereoorlog verloor en gaan teken die vrede van vereniging. Toe die generaals ooreengekom, as ons weer een kans kry om teen Brittanje te veg, maar hulle aandag elders geëis word, dan gaan ons weer een oorlog begin en vat ons land terug. Nou ja, ons ken die geskiedenis toe, intussen tyd het Louis Botha en Smuts meer imperialisties geraak en meer Your Majesty half begin dien. En toe die situasie kom met die eerste wereldoorlog met Duitsland saam, toe sê die boeregeneraals, de wet en de larijn, en die manne luister, nou is ons kans, Engeland moet nou een wereldoorlog gaan ver. Kom ons rol hulle gauw op, so ons vat ons land terug. Nou ja, julle ken die rebellie, toe sê die, op die stadium was Smuts die regering van die land, die tyd, sê hulle nee, as nie manier nie, ons vecht saam met Engeland, en dit was die oorzaak van die rebellie, en dit was in my bietjie achtergrond, en toe het ons sien hulle een brief gevat vir die Duitsers in Zuidwest, om vir hulle te sê, ons wil nie teen julle vecht. Klaar, hierdie rebelle, wat hierdie hele rebellie veroorzaak het, wil nie teen julle betlein. En toe vertel ek het nog, nou goed, nou maak eers die gesig klaar, en toe sê oom Siener, nou ja, toe lever hulle die brief af, en toe hulle nou terugkom in die land, en toe word hulle vastgekeer met 12.000 regeringssoldaten by Appington. En toe sê oom Siener vir generaal Kemp, G.O. Toe is Kemp kwaad, hy het eindelijk weer ook met oom Siener gepraat. Soveel so dat van die ander generaals vir generaal Kemp kort gevat, en hy gesê, luister, jy praat nie met ons so nie. As het nie vir hom was nie, het jy nie eens mee geleef nie. Want hy het om hoeveel keer tussen die regeringsmagte uitgeleid in die nachte. Een nacht het hy vir generaal Kemp wakker gemaakt en sê, generaal, nou gaan ons ons omsingel. Toe sê, maar ek kan hom nie eens sien, is het pik pik donker, is nie eens maan vanavond. Toe sê, ek sal jou voorloop en sien, jy hou net aan my vast in een rij, allemaal in mekaar, ek sal ons deurvat. En hy het hy die nacht uitgeleid
Ja, toen vat hierdie generaals vir Kemp kort en sê, jy praat nie met hom so nie. Jy sê nie eens geleef het as dit nie vir hom was. Toe het hy 'n bietjie bedaard, toe sê hy, hoekom het hy oorgee? Toe sê hy, ons doel is klaar gedien. Toe sê Kemp basis van, nou, hoe bedoel jy is klaar? Hy sê, ons moes net, hierdie hele rebellie, was net om die traktaat vir die Duitsers te gee. Want hierdie traktaat gaan vir ons tot hulp wees in die verre toekomst. In die verre. Nou, ons sal nog sien of dit die geval is. Net vir interessantheid, toe vertel ek nou hierdie wat ek julle vertel vir die Duitse AFD, een partij wat ons besoek het hier, lekker saam met hulle gekuier, gesellig gewees. Toe sê hy, wat hy van het geweet nie? Toe sê hy, aangenaam verras, toe hy dit. Toe sê ek, van die traktaat gemaakt het, julle ons help. Dis die profesie. Ek sê, jy hoef het nie te glo nie, jy hoef jy Christen te wees nie. Ek spot altijd, dan sê ek, kom ons sê nou maar, jy sê, as jy hier uitstap, gaan hierdie beker afval. En jy stap hier uit en hy val af, dan gaan allemaal nou denk, oké, okay, dan gaan jy nou eers kyk of jy touwkie om hom is of iets, nee. Want ons gaan denk, jy het een kulkensie gedoen. Nou as jy 10 keer dit gedoen het, en elke keer wat ook al jy gesê het, gaan gebeur, het gebeur, dan waarborg ek jou, as jy die 11de keer sê, oom Johan, as ek hier uitstap, dan gaan hy stoel onder jou uitval. Dan gaan oom Johan maar begin dink, waar gaan ek hier? Verstaan? Dis logisch, dis nie wat ek vir die Duitsers sê. As een man 700 gesigte gehad het, en ek kan 200-300 al noem wat in vervulling gegaan het, dan moet jy oppas om nie die 401ste een sommer net af te wys nie. Maar ja, ek het vir hulle toe boeke gegee, a Words of a Prophet, vir elkeen van hulle, en by die geleentheid, toe sê ek vir hulle, we are behind you. Toe sê nou, we are behind you. Dit was sy woord. Hy het dit 2de keer herhaal, toe ek om groet lughawe toe, en hy het met die blauwe oor vir my stippe, ek hou van die oor wat my kyk as hy vir my sê ja of nee, want jou woord is waar oor het gaan, he. Hy het my met die blauwe oor stip gekyk, die 2de keer toe kom goed, toe sê ek, we are behind you, want ek weet hulle gaan nou in Bavaria, gaan hulle verkiesings nou hee, dis nou voor die deur of is bezig nou daarmee, sê ek, van sterkte ons is achter julle, sê nou, we are behind you, you are not alone anymore, dit was sy woord. So, die Vader, jylle moet een ding onthou vandag hier, dis sy toren en sy straf, maar dis ook sy herstel en sy eer. Op die einde van die dag, sal is hierdie jylle geveg, is sy. Ons is net instrumente in hierdie geveg. En jylle dankie sê, dat jylle vandag hier net toe gekom het, om as instrumente, in hierdie groot profetiese wereld wat vir ons voorleef, bereid is om te sê, soos wie het in die Bybel gesê, was die Esegiël, Here, hier is ek. Nee? Hier is ek. Dankie daarvoor, vir elkeen van julle, wat bereid is om te sê, Here, hier is ek. Want die oes is groot, en die arbeiders is min. Ek sal nooit vergeet nie, mooi verhaal wat ek eendag gehoor het, en ek gaan daarmee afsluit, dan kan julle vra as julle vra het. Het was een oukie wat geestelik gestrem was, maar hy het elke sondag kerk toegegaan. Ek het hom geken, een kerkie daar in vereniging. En hy het elke sondag met sy fiets gery, baie arm, met die fiets gery kerk toe. En nooit 'n sent gehad nie, want hy is arm en hy het nie geld nie. Sy kerkbroek wat hy aangehad het, was ook omtrent hier, te klein, te kort. En een dag, toe stap hulle met die collectebord, mos nou maar om collecte te neem. En toe hulle by hom kom, en ons kan by die kind leer, sy getrouheid om by te woon, die bijeenkomst van die heiliges, die woord sê, moet nie julle bijeenkomste verontagsaam, bijeenkomste van die heiliges nie, nie skyn heiliges nie, heiliges, ok. En toe hulle by hom kom, sy getrouheid nommer 1, en nommer 2, toe sê hy, sit die bordjie op die grond neer. Toe kan jy nou dink, as in die deeltjie van die kerk, wat dit nou hoor en sien, wat nou, amper soos ek toe om Johan sê, die Jesus kom nie, dink ek, waar is ons nou? Amper die, van sit die bordjie op die grond neer. En die haken is een bietjie onzeker, hy sê, sit hom op die grond neer, en hy sit hom toe maar neer, en hy gaan staan op hy bord. En hy sê, ek gee myself. Wanneer ons onsself gee, Johanna Brand het een baie mooi gesig, sy sien hoe dat duisende mense in een poging om hulle naastes te help van hulle self vergeet. Die dag wanneer hierdie volk van homself vergeet om sy naaste te help, daai dag sal ons herstel begin. Baie dankie. Sal enige vraag?
Nou, hoe lang zijn China en Rusland samengesteld dat we een joint forces met de Weermachten? Wat is ons verhouding met Rusland? Want ons gepraat van China. Die tweede vraag, ja, ze moeten meer op het antwoord nie. Wat gebeurt met ons vijand, wat aan die kant van die lijn is als ons daar aankomt? Want ons gaan als vluchtelingen, so ons is niet op die aanval. Gaan ons vragen dat hulle hierdie kant op die lijn komen, of is het een moeilijke vraag? Ja, dat is een goede vraag, dat is altijd bij een goede vraag. Oké, rondom Rusland. Op hierdie stadium kan ons nie regtig enig iets optel dat Rusland betrokke is, iets doen, met iets bezig is, soos wat ek nou kan sê van die Chinese met hulle skip en hulle weermagbasis en so meer. Dat hulle in alliantie is met China, ja, dit weet ons is so. Om Siener het een gezicht gehad waar hy sê Engeland en Rusland. Ach, nou weet ek, daarop wil ek weet. Engeland en Rusland. Sê hy, Engeland en Rusland voer wapens in die geheim in om teen ons gebruik te word. Dis een gezicht van hom. Maar die wapens kan wees, die Russe het dit ingevoer in die 80er jare, die 70er jare. So dis nou gevaarlik om die gezicht te vat en te sê, die Russe voer nou in die geheim. Maar ek kan nie sê, ja, hulle doen of hulle doen nie. Ek weet hulle het in die 60, 70, 80er jare, het hulle dit gedoen. Toe ek in die Weermacht het, was daar 800 onwettige AK's in circulatie. En dit kom ons maar vandaan. So miskien het sy gezicht van toe gepraat. Vir nou kan ek jou net antwoord deur te sê, ons het nie regtig bewese, bewyse of iets wat dui, dat Rusland tans baie betrokke hier is. Behalwe soos jy sê dat hy wel een vennootskap het met China. Dis al. Maar hier sien ons vir die UK, ons sien vir China sy betrokkenheid. Ons sien die VSA wat nou toetree tot die ding. So, om jou vraag daar te antwoord oor Rusland. Ok? Dan jou vraag oor die gebied hierdie kant, ja, heeltemal goeie vraag. Die feit dat jy hier naartoe gekom het, beteken nie nou, jy is in een vry land nie. Jy is in een veilige plek nie. Die plek wat jy veilig wil hee, moet jy self veilig maak. Nee? Dis logies. Nou wat ek nie vir julle gesê het nie, en ek sal het net noem, is dat links en rechts van die lijn, ek gaan nie detail gee, ek het gister al 'n bietjie detail gegee vir die leiers, links en rechts van die lijn rig ons veteraan, nie sektore nie, kyk, hele land is in sektore opgedeeld, 1000, ek denk 200 en iets, sektore, elke sektor het een nommer, nommer 1, 2, 3, tot by 1200 en iets. Ok, so het alles een sektore, maar hierdie veteraan sektore, dis ouwens wat opleiding gehad het, wat, daar is groot databases rondom dit, net die databases rondom ons ouwens in Irak, Sierra Leone, Nigerië, allerlei plekke, is tussen 12 en 15, 16 duisend databases. Nou, daar is ouwens daar wat hierdie prentjie verstaan, daar is ouwens daar wat ons praat, gereeld, daar is ouwens daar wat ons vriende mee is, want ons is, ok? Nou, daar ouwens het hulle eie strukture, soos wat julle vandag hier sit, en julle leiers van Suidlanders, het hulle majore en commandante, wat hulle ken, wat hulle lankal aanvaar het, uit die verlede uit as bevelvoeders, en daar ouwens het RV-punte opgerig, voor en achter die lijn. Ok, so, daar ouwens sal dien as, ons noem het reddingsspanne, wat ons sal het reaksiemagte noem, jy kan het noem wat jy wil, ek hou van die woord reddingsspanne, so daar ouwens sal onmiddellik begin optree, want hulle moet ook, onthou, daar ouwens is soos julle, julle sit nog in Natal, van daar ouwens sit in Natal, van hulle in Noord-Transvaal, oor julle land, so hulle moet ook eers by hulle punt, maar hulle punt is nie daar nie, hulle punt is miskien daar, of miskien daar. Hoekom het ons het so gedoen? Hoekom sê ons nie waar is hulle punte nie? Want as die vijand vandag hier sit, as hier informant sit wat hier gaan sit, dan gaan hy ons uit die kaart wys en sê ergens in die middel van die land, min of meer gaan Suidlanders dit doen. Dis ok, nou kan die vijand beplan en sê, wacht, ons gaat Natal nou bykie daar oproer, kom ons doen het so en so. Maar,
hy weet nie waar is ons veteraans ontplooiingspunte nie. So hy kan makkelijk nog kyk na Natal, dan is haar ontplooiingspunt van veterane 3 kilo's achter hom. En dan kan het van baie skeef, baie vinnig loop. So net om vir jou net te sê, dit is die mechanisme wat ons gaan gebruik om die gebied te beveilig, want die reddingspanne sal onmiddellik, ons sien ons op plekke soos Christiana, Wolmaranstad, al die plekke, daar is baie plekke wat in die gebied lê. Wat ons nou al sien, het onrus, bande wat brand, alles. Dis reg, ons moet die plek gaan stabiliseer. En ek wil nie in die detail ingaan van hoe dit gedoen sal word nie. Ek sal jou vraag so ver antwoord net om te sê, daar is veteransektore, nie sektore, ontplooiingspunte, wat opgerig is binnen die gebied, sowel as buiten die gebied. En as ander ook, maar ek gaan nie oor dit uitbrei nie. Ok, so, om dan net jou vraag finaal te antwoord, dit sal aangewend word om enige slechte gedrag uit te sorteer en te stabiliseer. Jy het die reg binnen burgerlike verdedigingsgebied om dit te doen en om het toe te pas. Kom jou aan. Ramaphosa het nou so 4 keer gesê, it is now time to impose the new world order. Hulle gaan hom nou druk om jou aan. Want Trump het definitief een probleem vir hulle kom skep. Eindelijk begin by Putin. Ja. Putin was die eerste leier wat gesê het, ek sal wereldwijd saam julle werk, maar my domestiek, binnenlands, is my saak. En dit wil groep hulle nie hoor. Dit is hoekom die hele Obama-administratie eindelijk opgerig. Hier die hele prentje wat ek nou getekend van die opmars na Rusland toe, is in reaksie op Putinse nie-globalistische uitlaat. So Putin het eindelijk eerst te begin. Trump het nou baie van die aandacht van Putin afgehaal. Maar dis hoekom julle sal sien Soros, wat een van die groot hande is, in hierdie globalisatie nou van die wereld. Ons het gesien, Soros het nou met Ramaphosa gekyk. Het die foto vir julle gesien. Julle het hom gesien. So, nou moet hierdie ouwens, of nou vinnig druk, want die conservatieve golf is bezig om oor die wereld. En nie net conservatief nie, die anti-globalistische golf. Die ouwens nie noodwendig rechts of conservatief nie. Dis net die ou wat hier die liberale orde sien van het klomp ekonomiese entiteite wat die hele wereld beheer en besit en uit allemaal uit geld maak en net hulle verryk en die rest word armer en wat ook wat die geval is. So, dis hoekom Ramaphosa het gesê, want dis wat hulle nou drijf. Want hulle is nou, hulle het nou een probleem en hulle moet hom nou of vinnig nou implementeer, maar hulle het een paar probleme, hulle het een hele paar probleme. In Europa ooras, jy weet wat, ou Soros is verban uit Hongarije uit, dis een land wat hy gaat eers mee mag kom. En ek sien, Trump is ook lus, lyk my daar sprake dat hy hom ook van sy goed gaan begin vries. Putin het die 5 rykste ouwens wat hom voor sy verkiesing, kijk, Putin is nie van die te wereldklas skaakspeler nie, hy is een goeie leier, ek sê nie ek sy Putin ou nie, maar hy is kerk. Hy, ek dink persoonlik, ja, kom ons los die wiste, maar Putin is kerk. Hy het, wat wil ek nou gesê het man, waar het is nou gepraat? Yes, wat maak jy, hoeveel keer jy nou toe gauw? Ek dink aan baie goeders gelijk. Die 5 rijkste ouwe. Ja, 5 rijkste ouwe, daar is hy. Het hy voor sy verkiesing ingeroep na sy kantoor gee. Toe sê hy, luister, dis nou die globalis manne. Ek verstaan nie die geld ding en is alles reg, gaan julle my back, ek sal na julle kyk. Een week na dit, toe vlieg van hulle al uit die land, toe sê, die ene het nog op my omkom sit, ek het die artikel gelees. Waar hy van basis sê, weet jy met wie praat jy? Ek is hierdie ryk ou, soos die Soros type ou, want dit is nie Soros. Toe vraag Putin van wie, met wie praat jy? Jy praat met die president van Rusland. Hy volgende ochend toe sê uit, klaar, einde van die story. So dit krap hulle het een paar houwe gekry, in Rusland en in Amerika, verseker, en in Europa, het die globalistische narratief en agenda, het een paar houwe gekry. So, hulle moet nou of, hulle gaan al meer kry, want hierdie golf is nou bezig om, hy groei nou. So nou is die risiko van, gaan ons nou die liberale wereldorde, die nieuwe wereldorde, gaan ons om bietjie op hold sit, laat ons eers weer oortuig, want dis nou sommer 50-100 jaar ding weer, verstaan? Of gaan ons nou, met dit wat ons nog het, en hulle is nog sterk gepositioneer, persoonlik denk ek, dis die voete van yster en klei, daarin het dit om ons mooi beskryf. Dit is een koninkryk van yster en klei, wat dier menselike gemeenskap gaan probeer om vermeng te raak. Maar yster kan nie in klei kleef nie. Dit is die liberale leer wat hulle ons. Dit is die koninkryk.
Want racisme is die vloekwoord van die tijd. Jy mag nie rasbewus wees nie, dan is dit die grootste woord, jy kan jy verkraag. Jy moet net nie racist wees. Jy kan vermoor, jy moet net nie racist wees. Dis die grootste sonde wat daar is. Dis die voete van huister en klei. Dis een vermengingsleer. En dan gaan sonder die toedoen van mense aan, gaan die klip loskom. En hy gaan hom fijn maal. En ek dink, die begin van hy loskom, en hy maal, is besig om te begin gebeur. Want daar jylle huister en klei begin verbrand. Verseker. Daar was nog een vraag, excuse me. Doing some research into believers with this globalist system that's been taken over. Apparently in India, they are scanning every single citizen. And I just wanted to, it's part of being attacked. Yeah, for sure. So as believers, we need to be careful not only of being attacked by the EFF and BLM. Yeah, for sure. It's also about banks. I think we've been so far in this globalist liberal world order that's why God said in the Bible that if he doesn't make it earlier, as hy die tyd nie vervroeg nie, sal geen vlees of bloed dit maak nie. We have been brainwashed so dear, so badly, that we don't even know where we are. With this Trump-Putin situation, I for the first time myself, as iemand wat redelijk ongelukkig is, as someone that has some intelligence, I see how far we were, actually. Maar God sê, ek sal die tyd vervroeg, terwille van my uitverkorenes. Sal hy die tyd vervroeg? Hy sê ook, ek sal die doodsbeender in die Esegiël, sal in beweging kom. Het ons nie iets gesien op hierdie aarde wat in beweging kom nie? Verseker, want die doodsbeender moet in beweging kom. Dan trek hy vlees oor hulle, dan blaas hy sy asem oor hulle. Ons gaan die herlewing ook sien en ons is besig om dit te sien. Want die witente moet eerst weer bewus word van sy wortels. Kom, ek vertel julle een voorbeeld. Een Franse sientjie kom by die huis. En hy het nou geredeneer met sy Arabiese oukie op die skoolbank, die moslim oukie. En hy sê vir hom, hy het nou een redenasie, die moslim ouk sê vir hom, ek is Sharia, dis my wette, dis hoekom het so is, want hy ken sy story. Hy is van so groot af het geleer. Die wit oukie moet nou sy beskawing, sy kultuur verdedig. So hy sê nou vir hom, nee, ek is vir a western culture. Ok, nou vraag die eender die Arabierkie vir hom, nou, wat is jou culture? Waar kom het vandaan? Nou, die ouwe antwoord nie. Hy weet nie waar kom sy westerse beskaving vandaan nie. Hy wil hom verdere, maar hy weet nie eens waar vandaan kom hy nie. So hy maak een grap van homself. Nou gaan hy die Franse ook die huis toe. Nou sê vir sy ma. Ma, ek het hierdie argument gehad. Waar kom ons beskaving vandaan? Want ons wil hierdie ding verdere. Ons wil ons blanke westerse kultuur verdere. Waar kom het vandaan? En sy antwoord die kant toe en die kant toe. Eventueel sê sy van, weet jy wat? Daar is een boek wat oma gehad het. En dis waar ons beskaving eindelijk vandaan is. Daai boek is toe die Bybel. So wat gebeur nou? Nou gaan haal hy sientjie die Bybel van die kas af. Wat nou al sikker dik stof op hom het. En hy gaan lees hom. Want nou wil hy sien waar kom sy beskaving vandaan. So dat hy weer op die skoolbank, al doen hy dit nou net vir hy motief. Hy is nog geen gelovig en nie nabij nie. Maar hy wil minstens nou sy ding met feite kan verdedig. So wat gebeur nou? Nou gaan hy skoolbank toe en hy sê, christelike beskaving. Nou sê die eenderkie vir hom, die moslimpie, maar, hoe, wie is christen? Nee, christen, nou moet hy sy Bybel begin ken. Om hom te kan antwoord. Is die selle nou die dag het Geert Wilders? Wanneer laas het jy een leier hoor praat oor ons christelike geloof? Geert Wilders hou een onderhoud met een ou oor die Bybel. Met een moslim. Waar hulle om, een moslim en een onderhoud, ou wat een onderhoud voor die journalist, waar hy vir hom vraag, vir Geert Wilders, ja maar, jylle steenig op in die Bybel. Sê, nee, dis Ou Testament. Ons is nou Nuwe Testament. Die vraag wat ek vraag, wanneer laas het een oppositiepartij van een Europese land oor die Bybel gepraat? Ons praat van dekades terug. Wanneer laas het een president, en ek is nie Trump ou nie, maar Trump het toe hy instap by die Withuis gesê, al die halfmaantjies, al die moslimgoedjies uit, die Bybel kom op die tafel, op die lesenaar. Wanneer laas?
Is dit doodsbeenderen wat in beweging komt? Verseker, jullie zullen zien, hierdie bene gaan net verder. Je ziet heel toenig sê, ek sal een vuur in die Satan aansteek, wat alle aangezichten zal verskroei. Groen en droe hout zal brand, en die uitslaande vlam zal niet geblus word nie, want ek die Here het hom aangesteek. Hier is iets wat die Here sal aansteek, en dis die doodsbeenderen wat in beweging sal kom. Dis sy asem wat uitgeblaas word, so kan ek nog baie profesie vir julle. Ons gloos is in die einde van die dag, ons moet ons dan die profesie begin raak sien. Ons moet ons bene wat beweeg begin sien. Ons moet ons Babylonse verkrummeling, moet ons ook ons dan begin sien. En wat is dit anders as wat ons sien? Ons sien die herleving in die een kant, en ons sien die globalistische stelsel wat onder aanval is. Wat George Soros sê, dit het in eeuwe of iets nie gebeur. Wat hier aangaan, hy weet amper nie hoe om het te verduidelik nie. Ja, ek kan het vir hom verduidelik. Ons God is bezig om die tyd te vervroeg. En ons God is bezig om die doodsbeder in beweging te bring. En ons God in die vuur in die Satan aangesteek wat alle aangesigte sal verskroei. Groen en droe hout sal brand. Want God het hom aangesteek en hy sal nie uitgeblus word. Nog vraag? Where does the New Zealand and Australia fit in the global supply? Australia is going to get attacked by Japan. Sieder sê, hulle word aangeval deur Japan. Because, ja... In New Zealand? Sia said that the UK is gonna betray. The UK is gonna betray the US in the coming Third World War. They're gonna give intelligence to the Russians. That's according to Sia. They're gonna give intelligence to the Russians in chance not to be attacked with nukes from Russia. And then America is gonna be very angry with the UK. They even said, now we're running white. Okay, he even said that when the Doringbos is taking over here, they will call us up for a war somewhere. Clever plan, because taking me out, calling me up. He said at first for free, you can decide whether you're going to go or not. Later on, they will verplug. Conscript. Okay. Dan gaan we het verplug. And even those of us who go into a rebellion, not wearing the uniform, they will even sal jou doodslaan in die straten. They will even assault you to death in the street. Then this power, this force, which is from the UK and us, are going to wherever this war is going to be. They say there's such a division in that force that we shoot one another in the force. English and Afrikaans. Then we fought, that's what Sia is saying, we'll see one day. Then we fought with them against the USA. But we ons verloor die oorlog. We lose that war. And they arrest all the English-speaking people amongst that force. All the Afrikaans, that's here. He's saying it exactly like this. All the Afrikaans-speaking people, they disarm us and send us back to South Africa. That's when we will come back into South Africa with no guns, nothing. And I believe that will be the time when the German man will look across the waters and he will send to Lutritz then rifles or whatever the case may be. So yeah, so interesting about the USA getting angry with the UK at some stage. Where does the United Nations fit into this whole picture? What is their role in this whole thing? At this stage, it's like Sia said, at the end, the things will be so scrambled up that no one will know exactly what's going on as such. Hy sê, alles gaan so door mekaar wees op een stadium, dat mense, en ek wil amper sê die United Nations, because with Trump, that's not with the, he's in the United Nations, but it's not going well like in the past. Britain is still in the United Nations also. So what will the United Nations role be here? I think that... The USA and the UK will, in a form of a United Nations force, try to stabilize the situation and put a globalist government in place. That's my personal opinion. Because I think Trump is still fighting with actually a still globalistic support. They call it deep state, the swamp. If you read all the international articles about America,
it's a term that they frequently use, is the deep state, the swamp. So you have to remember that the liberal world order, the new world order, have infiltrated the whole governing system of the world. Mm. Also America, and they were centralized in America as such. So all that's why they were fighting with Brett Kavanaugh, becoming an appointee of the Court of Nine, the Supreme Court of America. It is because he's a conservative, and now it will be 5 conservative versus 4. And now they can start implementing laws being put forward by Trump. But up to now, it was 5 liberals against 4. So Trump couldn't actually do anything. So at this stage now, I believe the deep state of the USA and the UK will, in a form of the United Nations, start taking part in this situation. Maybe they will put the Doornbos in place. But in that friendship that still exists, at some point, according to Sia, the UK is going to betray the US. And they're even going to fight against the US. That is still not yet the case. They are still, at this stage, in the UN, more or less partners, not enemies at this stage. But things will change, even with Germany. Merkel will not be the one that's looking over the waters trying to help us. She's a globalist. I can promise you that. So there's still a few things which have to change in the international politics for some of this vision. But it will at its time. And it can quickly, you don't know how fast it can happen. It was the same when Adrian Sleiman wrote about the 3 American ships with the German equipment to Luderitz Bay. A commodore of the Navy phoned Adrian Sleiman and said, you're crazy. A ship can't even go into that harbor. And the train tracks, the tracks of the trains from Luderitz to Prisco is under the sand meters. That it will never happen. So my father-in-law said, you know what? I don't know anything about harbors and how deep it must be for a military vessel. I don't know. I just tell about the vision. I just tell about the prophecy. Now, today, the tracks has been cleared and the harbor has been deepened. So today it's possible. So it's the same with all this stuff. So to answer it with the picture we have now, it's not always, because tomorrow there's enemy ship between. They always trained us when I was in intelligence that when you do an international project, you never start trusting the international spy you're working with. Never. Because today is your friend. Tomorrow they got a new president and he's your enemy. And then you've been telling him about missiles and whatever and stuff, and he just tell it and they use it against you. So with this, that's why I say in the beginning, no one of this is actually your friends. They are doing always it for their own interest. We have to look at your interest and say, where can I put Zuidlanders where our interest will be served the best? Just a point, it's like, I don't think the U.S. is going to be for us in the long end. If you look at the history of the U.S. presidents, they're all related. There's no exception to Donald Trump. Yep. None at all. Related to Obama, to Bush, the Bushes. They're all family. You always have to be cautious. Always. It's the same in South Africa. As I said, people are talking now more conservative than even I. But I know 10 years ago, they said, no, this farm murders is just crime. Those same people. 10 years ago, no, it's crime. We were in the hot water saying, there's a political agenda behind this. Hot water. Now that same people said, this farm murders, political, blah, blah, blah. How true are their colors? But we'll see. In future, we will see. Sia said, at one some stage, the skiller, what is skiller? Peels. The peels will fall off the eyes of the Boers. Scales. What? Scales. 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 Thanks. The scales shall fall from the world. And we will not be misled. They won't be able to mislead us anymore.
I pray for that day. Because it's tough for me to see the games they are playing, and I see this naive people walking like, that's why the Bible called us sheep. Really? They just go, and the same people that were lying for 30 years for you, they just do the same. But luckily, he said, it will fell off, and they will, that it shall nie meer ons kan verlei nie. So that day will also come, because God will let it go to a point. And when that mouth of him said, it's over, then it's over. Simple. Ah, sê, nog een vraag, laatste. Is daar een rowwe tydlyn vir jy? Nee, jy kan nooit die tyd gee nie. Dit is die enigste vraag wat ek nie eens nabij probeer antwoord. Al wat ek gaan sê, is ek kan vir julle sê, Roger Thiel het hier in Durban gesê, I'll give you a sign, they will start burning everything. Nou ja, ons sien nou hulle begin brand. I don't know how long they're gonna burn before it happens, ek weet nie hoe lang dit sal gebeur nie. Maar hulle het begin om te brand, en had hy nog iets gesê, hy sê, test me in this. They will close the airports for domestic transport. So kom ons kyk, and then they will have lists, and if your name is not on the list, you will not be allowed on a plane out of the country. So I think, ja, if you come, as jy tot by tyd kom, kan ek maar vir jou net sê, en natuurlijk, as jy kan nou raai, wie is die vrou met die blauwe oge, en die blauwe en blauw-wit lere, maar jy gaan foute maak, jy kan foute maak, dit is ok om foute te maak, so dat jy bang wees om foute te maak, maar die fout moet nie so maak, dat het skade berok in die mensese levens dat nie is. Maar ja, tydsgewys, Roger Thiel het gesê, hy het gesê, wanneer, nog een tyd wat ek kan sê, dalk sien het gesê, wanneer die laaste blankes vlug uit zijn meid, dan is ons dinge voor die dier om te gebeur. Verder kan ek vir uit, dit is het profetiese oogpunt, uit die fysische kan ek vir sê, die United Kingdom sal vinnig moet speel, anders gaan die Chinese greep te sterk raak op Suid-Afrika, en dan is hulle uit die ding uit, en ons kan duidelijk sien, hulle is nog in die ding. En dit is moeilik om vir jou, tyd is baie moeilik, dit is ongelukkig, ons het nie meer die inlichtingsdienste soos ons het gehad het in die verlede, is alles vermoens wat ons prys gegee het, toe ons mag afgestaan het. As ons nog die inlichtingsdienste gehad het, het ek vir jou gesê wat hulle in Soweto op street committee vlak, gisteravond in die vergadering gesê het. Maar dit het ons nie meer. Ek wil net een laatste vraag. Ons allemaal weet wat hier komt. Ons is voorbereid dat ons weet, ons dink ons is. Maar is ons nie op die oomblik bezig om een dooie baba te voel, die kan verblij. Is dit nie voor ons beter om te begin beweeg na die kant op, sonder dat het onder lang gedoen word. Nee, kom ek gaan jou sê, die antwoord is baie eenvoudig, jy is heeltemal reg, verseker, as jy kan bekostig, want dit is waar het gaan, jy moet onthou, hier is nog nie een gemeenskap opgerig, hier is nog, geld is hier nog nie soos hier by julle, of in Pretoria, en hier in Transvaal, waar ook gaan werk vir een goeie salaris, hier is nie die werksgeleenthede, bestaan hier, dis een eenvoudige, ekonomiese, stelsel wat hier bestaan. So wat ek vir jou sê is, as jy dink jy gaan soon toe trek en jy gaan sommer gauwe werk kry om jou huis te betaal, dan maak jy baie goed. So as jy financieel in die posiesie is om te kan gaan en financieel jou ding te kan doen, dan moet jy versigtig wees en ook jy sê, ek kan my huis verkoop en ek koop daar huis en nou die die huis en dan gaan ek nou vir my een bakkerij of een besigheid begin en dan gaan ek nou bestaan, want jou voete is min. Verstaan, daar is klaar genoeg winkelkies in elke klein Karoo dorpie. So nog een, dan gaan niemand later bestaan. So, dit is al wat ek jou gaan antwoord, in termen van jou beginsel om te sê, kan ek nou al gaan, ja, verseker. Wat jy sien ons waar jy dit eventueel gaan, verseker. Maar, jy moet dit financieel, ekonomies kan doen, jy moet basis kan gaan aftree. Of jy moet kan gaan, of jou vrou en kinders, want daar is interessante gezicht van Siener, hy sê in een gezicht, sê hy, hy sien vrouwens en kinders voortijdig, hy sê eindelijk, ek sien mense, in hakkies vrouwens en kinders, voortijdig, na veilige areas gaan, dis precies jou vraag, na veilige areas gaan, hoekom in hakkies vrouwens en kinders, vandag maak het vir my sin, want dis die ou wat financieel nog nie om kon heel losmaak nie,
hij kan nog werken in Johannesburg, maar hij kan bekostig om een huisie te hier vir 2000 in een goedkoop dorpie, en hij kan bekostig om zijn vrou en kinders te laten gaan, en hij kan hulle support en ondersteun van waar hij nog werkt. So, dit begin ons al kry, maar soos ek sê, as jy letterlijk jou wortels trek, dan moet jy financieel vir jezelf sê, ek is reg om die volgende 10 jaar sonder 'n inkomste te kan leef. Dan kun je die kans vat. Ek wil nie tye gee nie, maar ek dink dat jy baie veilig. Maar want het is baie nader as dit. Ek kan seker nie sê dat, speaking English, in the election year, that a politician gets taken out just prior to the upheaval. Ja, there's a lot of his about the election. He said he saw leaves, tree leaves. It was always in connection with the election. He saw the leaves rising into the air, standing sort of still, and then a wind came and blew it away. And my father-in-law said that he think the fact that the leaves was being lifted from the ground and standing still is as if an election is not taking place or being uitgesteld. Wat is uitgesteld? Postponed. Postponed. Yeah, I know the words. When I sit for a year, then I can't remember. Postponed. Yeah, and then the wind will blow it away. What was interesting for me, or of concern, was that Ramaphosa said now when he was at the UN, he said that the election will take place. Why did he emphasize that it will? Nobody asked. He could have just said, we have got an election my next year. Why? It will. Who does he want to convince? Who? That's a strange thing for me. Because Simon said, Simon, are you here? As hy bezig met die onderhoud. O, hy sê kom met die Amerikaanse journalist. Hy het, waar was ons nou gelees? Ja, Ramaphosa sê toe dat, ja, Rafaji, that top Indian journalist, sy het hierdie week, het sy artikel geskryf in die Koran, ek wil eindelijk gesê, Simon het op gestrand van my vertel, maar het kom daarop neer, dat die IEC, die Independent Elective Commission, hulle het gesê, hulle kan nie die verkiesing, onmoontlik nou, nie voor November. So now, you know, Ramaphosa is saying, we will. Why do you say will? Nobody asked you, are you gonna, you just said, listen, we've got an election May next year, that's all. Why do you emphasize it will? And then, Rafi, the only journalist reporting on this, saying that the IEC gave a letter to the High Court, basically asking, listen, we got at the earliest November. So now it starts, oh, it can happen, I'm not going to say that, don't, many of my analysts say, Gustav het jou gesê, but maybe they can postpone it. And when they postpone it, then maybe that's the one that the wind will blow away. I don't know. Maybe over 5 years it will be the same again. That's always difficult with time. Because that's a mistake most of the people make. Many people that were Suidlanders make predictions and said, listen, 22 or whenever, 15 January, it's going to happen. And then it doesn't happen. And then the people that get disappointed were Suidlanders. And it was not officially us. It was just a member of us. And, but yeah, we just, ons moet net ons geloof en ons geestelike toestand is waar ons moet werk. Dis waar ons moet werk. Sienaar het twee gezichten gehad, wat interessant is. Hy het een van my gesê, he has got two visions, and someone told me they are contradicting themselves. Because the one vision said that they're gonna run past your gate and don't even know that there's a house. They won't come and attack and murder you in your house. So you're okay. And then the other vision is, the curtain is outside the windows, the woman fled so quickly that they can't close the windows. And the other vision, he saw a man walking out on the veranda on his in his flat or house in Johannesburg. And that night he got awoken by dogs barking, shots being fired and people screamed.
So then he said it contradicted itself because the one is fleeing, the other one he said they will run past your gate. So I said, no, there's no contradiction here. It's advice for two different situations. The one is you are in Johannesburg or in Durban and you get awakened 12 o'clock at night and you hear shots fire, people screaming and dogs barking. Then you don't go out, never in your life. You will go into your death, I can promise you that. You go and do what the Bible said. The Bible said, then you go into your room. Jy gaan in jou binnenkamer. Verberg jouself en bid totdat die toren voorbij is. You go into your room, disguise yourself, and pray until it's over. That's the order of the Bible. And that is the reason for that vision. Is if you are caught off guard, don't put on your lights on or off. Don't go out, even if you have a trailer full of food. Forget about it. Have a place in your house where you can hide. We made even a video on YouTube, Close Karma, telling about a secretive room in your house, behind a cupboard or whatever. Secret. You can go in, sit there. You've got a month food there, water. It might save your life. But the other vision is for you are hearing things are going wrong in Durban or in Johannesburg. Listen, let's get to our first point, wherever it is, of safety. Put up your tents, get your radios, be in a defensive situation to protect yourselves. And soos die Afrikaners sê, kyk die kat in die boom uit. Huh? Kyk mooi, ek weet nie, hoe sê in Engels daar jy, look the cat out of the tree. So never contradict. It's advice for two different scenarios. If you've got the time, it's always, because all the revolutions on this world, people flee their houses and their cities. There's no revolution where the civilians could have stayed in them, and not even in a genocide situation with the polarization that we have here. Not even close. Okay, daar is hy. Ek dink ons het nou nog een. Jan, ons. Okay, is nog twee vrae. Is nog daai vraag en daai. Jan, jy kan nou. Ek dink wat ons sal doen is, Jan kan vir julle meer, ek wil nie in so'n open vergadering dit sommer net so in detail gee nie. Praat met Jan en dan kan hy vir julle 'n area gee. En sê, het jy een spesifieke dorp wat jy nou wil noem wat jy aan dink? Of aan dink? Ek kan ook vir wat sê, is Kort Noord? Ja, is waar. Ja. Maar dat die meer, dan hoef ek nie daar een met die antwoord nie, nee. Ok, Roger Thiel, net een verwijsing, Roger Thiel was hier gewees in 1993, ja. En die videoclip is op die Seilanders webblad onder media. Gaan kyk daar die video. Ja. Dit is 1993. Daar is hy, dankie, ja. Daar is hy, Gary, dan is ons klaar. Dankie julle. Baie dankie.